voor een leven mij. En op uw woord zal ik een arpo, op zal ik uit die poort klim. Op uw woord zal ik in die vuur ontstaan en die leeuw geel binnen staan. Op uw woord zal ik een arpo, op uw woord zal ik uit die poort klim. Op uw woord zal ik in die vuur ontstaan en die leeuw geel binnen staan. Op uw woord. Walk by faith. Julle moet nou weet, ons kap het nou uit hier vir die jong mense vanoggend, hoor, spesiaal vir julle. Ek wil julle hoor. Dis die pad wat julle gaan stap. I walk by faith in hierdie lewe, hè. Trust in you, and every step I take is a step of faith. No weapon formed against me shall prosper, and every prayer I make is a prayer of faith. And if my God is for me, tell you against me. I walk by faith each day, by faith to live, by faith I put my trust in you. Het is spreekbeurt. Baie dankie. Attie, voor je praat. Attie, voor je praat. Hier is zo'n klein sientjie wat sy pa soek. Maar hy wil nie, hy is nou skaam. Kom je naar mij toe? Maar jou pa gaan nie weet wie jy is nie. As iemand een kind mis, jou kind is hier voor. Hy is so klein, hy het een groen truikje aan, sy van is Boysen. Boela Boysen. Baas sy pa. Daar is hy. George, by daar die deur. Baie dankie. Nee, ek het gesien, hy mannetjie is gewapend, Bybel, potlood, uitveer, en sy lineaal, hy het alles hier so vir die diens vanoggend. Bekker, baie dankie vir die geleentheid, vriende. Baie dankie, julle mense wat van ver afkom, kuiergaste vandag in ons gemeente. Dis feesttyd by Strooidak. Eerskomende vrijdag, jy sien in die dorp, al die geel borde is op. Dis die 14e jaar wat die Strooidak is, die Hollestinne saam, groot bazaar hou, ons noem het een feest. Die Strooidak Hollestin feest, 14e jaar. En dis ons laaste kans om julle te gesels voor vrijdagochtend. Vrijdagochtend gaan ons beginne feest hou. Vriende, ek wil net baie dankie sê vir ons gemeentelede wat al so baie gegee het, hulp aangebied het om te werk, baie dankie daarvoor. Vriende, belangrike ding is die manne ontbyt.
Dit is ook een ding wat een klompie jaren aankom. Je kan sien nou op die bord. Een bijgeslaagde ontbijt elke ochtend. Die vrijdagochtend wat die bazaar is. En die van u wat graag wil bijwoon. Ek het kaartjes nog daarvoor by die deur na die dienst. Ek weet ons gaat so rukkie sit vir ochtend, maar na die dienst, dan is ek daar achter, kom kry vir julle kaartjes. Ons het nog 60 plekke oor vir daai ontbijt. Vriende dan, die van u wat nog glad nie die feest kan bijwoon nie. Ek het vir julle ook gekyter vandag. Ek het een lekker groot kus daarvoor in die kerk, uit so groen lap oor, donatie kus, as julle ons wil help, ons sal baie bly wees. En as die ou nou voorbij stap en hy sê, ja, ek het nou nie geld saambring, weet julle, ek het die kaartmachine ook daarvoor. So, vriende, die van julle wat dink, julle wil die strooidak vandag so hupstootjie gee voor julle uitgaan, daar is die kus en die kaartmachine, ek wacht vir julle daarvoor, baie dankie daarvoor. Vriende, en dan, meer nou vir ons gemeentelede, ons kort nog baie mense om te help. U weet van vrijdagochtend 6 uur af tot zaterdagmiddag hier by 2 uur se kant toe, en dan nog die skoonmaakspan tot 6 uur toe zaterdag aan, om my skof te korte te maak, ons kort regtig nog baie mense om te help. Die van u wat lus het om ons help, kom sê vir my na die tyd, dit sal vir ons baie help. Vind nou op die geel blaadjies in die nuusblad, u sal sien daar so, al die advertenties wat die mense nog soek, maar by allemaal kom op, ons soek nog hande om te help. Die wat nog lus het om bykie te bak vir ons, en die wat nou nie wil nie of nie kan nie, gaan koop toch net die koeke en bring het vir ons asseblief. Maar julle moet hierdie samenroeper net sê, ek bring vir jou nog 5 of 10 koeke. Vriende, ja, en ons allerlei tafel, dis die tafel waar ons die gebruikte artikels verkoop, een baie gewilde tafel ook by ons, die van julle wat nog iets hier daar in die garage het wat ons kan verkoop, maar dit moet nou een ding wees wat jy homself nog weet sal koop, nee. Ons wil nou nie jou garage vir jou leegmaak nie, skoonmaak nie. Ons soek nog een paar fietsen, miskien nog een hangkas of 2, die van julle wat nog sulke goed in die huis het, dis die goed wat ons soek, nee. Vriende, ja, dis omtrent die hele story, ek wil jy allemaal uitnooi volgende vrijdag, in die poortterrein toe. Ek is nou afhankelijk van jy allemaal om vir mense te vertel daarvan. Bring mense saam, dit gaan vrijdag aan tot laat, en dan zaterdagochtend 7:30 is daar een ontbijt. Gewoonlik verkoop ons so tussen 300 en 400 ontbijte die zaterdagochtend daar op die terrein. Die van julle wat lus het vir lekker plaasontbijt, lekker muziek daarby, julle is baie welkom. Dis zaterdagochtend en vrijdagochtend die manne ontbijt in die saal. En ja, ek nooi allemaal uit en al die stoppen wat ons betref is uitgetrek. Die advertenties hardloop op die plaaslike radiostasie en ons adverteer in die Parelpos, verskeie koerante daar in die Swartland, orals. So al wat ek vir u vra is, kom ondersteun ons en vertel vir die mense daarvan. Baie dankie. Hi! Hoe gaan het vanmorgen met julle? Hoe gaan het vanmorgen met julle? Ah, sê, dit is so'n bietjie beter. Het julle allemaal op baie lekker naweek gehad? Sê ja? Ek is so blij. Vreeslik baie welkom vanoggend hier in die kerk. Hier in die Strooida kerk. Baie, baie welkom aan elkeen van julle, want dit gaan eindelijk oor die Here. Maar dan gaan dit eindelijk ook oor julle. So julle is vanoggend ons eregaste, en is so lekker om elkeen van julle vanoggend hier te sien. Baie welkom by hierdie feest. Because it is a celebration of grace, it is a celebration, Nicole, special for you, it is a celebration of faith. En daarom het ek vir die ouens wat die saal opgemaak het, nie die saal nie, die kerk, verskoning, gesê, ek soek iets, dit moet lyk soos 'n bruilof, dit moet lyk soos 'n troue, en dit lyk maar soos 'n troue, jou troue gaan eendag so lyk, en as jy miskien dit oorweeg om hier te trou, daar is nou 'n goeie voorbeeld van wat jy nou kan doen eendag op jou troue. Ek dink dit is baie nice, dit is baie mooi, dit is celebration, dit is viering, dit is feest, en vandag vier ons werklik jou verhouding met die Here, ons vier vandag Godse genade in jou lewe, ons vier vandag jou geloof. En dit is waar oor belydenis maar eintlik gaan. Om vandag hier voor te kom staan en te sê, jippie, ek glo, ek omhels Godse genade in Jesus Christus. En daarom hoop ek regtig dat hierdie dag vir julle, of hierdie oomblik in die kerk vir julle, in feestdiens, in feestgediendheid sal wees, groot vreugde, great joy, en dat julle altyd iets van die dag ook bietjie sal onthou. So baie, baie welkom, en ek wil vir julle sê, julle lyk so mooi.
Jy het nog nooit so snazzy gelukt as vandag. Ek is gewoon, jy kom sit saans hierso met die ou rugbykleren wat een bietjie mok. En kyk nou vandag. Ek kan nie, Jannie, is het rechtig jy? Ek wil eindelijk vir jou sê, aangename kennis. Aangenaam. Julle manne lyk so mooi en julle meisies lyk so mooi. Julle lyk so sexy, julle lyk so prachtig, rechtig. Ach, julle lyk so stylvol, ek is so verskrikkelijk trots op julle. Dit lyk verskrikkelijk baie mooi. Het iemand al vir julle gesê, julle lyk mooi vanoggend? Ek het vir julle twee dit ook gesê, julle lyk mooi. Dankie Bekker, neem maar toe. Ach, baie dankie dat julle so special is. En baie dankie dat julle so moeilik vanoggend. Ach vriende, kom ons geef julle lekker aan een klapie. Ek dink julle is fantastisch, julle is prachtig. Beautiful. En vriende, ook aan julle, allemaal hier rondom ons eregaste, wil ek nou voor sê, baie welkom vanoggend hier in die huis van die Here. Wat een prachtige dag, wat een prachtige geleentheid, wat een ongelooflike voorreg om so in die Here se teenwoordigheid te mag wees, om vanoggend letterlik te mag dans hier voor sy aangesig, net om bly te wees, omdat ons ons is, omdat die Here is, omdat ons aan hom behoort, en omdat ons die ongelooflike verhouding met hom het. Hy noem vir ons sy kinders, en ons is dit nie omdat ons so oulik is nie, maar omdat hy so oulik is, net maar omdat Jesus vir ons gesterf het. So baie dankie vanoggend vir almal van julle wat hier is. Ek weet daar is van julle wat van ver gekom het, wat baie moeite gemaak het, net om hierdie dag te deel met jou kind, met jou kleinkind, met jou vriend, met jou vriendin, wie dit ook al mag wees, so baie baie welkom. Steek gou my hand op almal wat nou vanoggend nie hier is, almal wat nou vreemd hier is. Steek gou my hand op wat ek nou sien. Al ons besoekers met ander woorde. En die ander is maar allemaal ou customers, nee, ja. So, baie welkom in die besonder aan ons besoekers vanoggend. Regtig mag ook julle vanoggend die teenwoordigheid van die Here op een baie speciaal manier. Hier beleef, hier ervaar, mag die Heilige Geest ook vanoggend daar diep in jou hart met jou kom praat, al is dit met die ja van een van ons voornemende lidmate, dat die Heilige Geest ook op so'n manier met jou sal kom praat vanoggend. En ook aan ons ou customers wat sonderdag vir sonderdag hier is, baie dankie dat julle vanoggend weer hier is, en vanoggend ja, gaan een bykie van een langer diens wees, maar dis niks anders nie as een prijsuitdeling. Ek sê baie keer vir die skoolhoofde, weet wat, my belydenisaflegging is toch so'n bykie vinniger en een bykie korter as die prijsuitdeling. En by prijsuitdeling kan ons lekker lang sit en ons verlustig in al die prestaties, en vandag verluster ons onszelf in die prestatie van Jesus in elkeen van die kinderse levens. Want die feit dat hulle vanoggend hier staan, is nie hulle prestatie of jou prestatie nie, dit is Jesus' prestatie, wat klaar vir hulle die prijs betaal het, wat vir hulle gesterf het, sodat hulle kan leef, en vandag met oortuiging en in triomfantelijkheid kan sê, ja, ek glo, ja, ek behoort. Baie welkom, mag die Here werklik vir hulle sien. Kom ons geef vir die ouens hier rondom ons een hande klapie, om te sê baie dankie vir al julle moeite. Ach, ons gaan weer sing, Greta, is jy reg vir my? Kom, ons sing weer een lekker liedjie. Ek denk, ons moet maar weer staan vir hom, Bekker. Ons staan op, ja. Dit is een vrolijke liedjie. Ons moet. Kom, ons staan op. Dit is vrolijk, dit is lekker. Kom, ons staan op. Kom, ons geet vir die Here. En ons vertel vir die wereld waarom ons eindelijk vanoggend hier is. Al jylle volke klap jylle hande, juig tot eer van God. Verhef jyl stem en roep sy naam in elke stad op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam. Want hy is koning hewe, in die hemel en op aarde. Sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam. Want die hemel koning skenk ons sy genade. Is koning ewig in die hemel en op aarde, die volke kniel en nasies buik oor al sy skepingsdade. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs sy grote naam, want hy is koning ewig in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing dan saam, loof en prijs
prijs sy grote naam, van die hemel konings kenk ons sy genade. Ons gaan in sy tempel en hy roep ons allemaal saam. Die skare juig en horings blaas ons allemaal in sy naam. Want hy is koning lewe in die hemel en op aarde. Sing en sing en sing van saam loof en prijs sy grote naam, want die hemel koning skenk ons sy genade. Baie dankie, ek kan maar weer sit, dan dien ons die Here met ons offergawes. Kom ons dien die Here met een financiële bijdrage, met een dankoffer, om daarmee ook net vir hom te sê, baie, baie dankie. As ek vandag moet terugkijk op my levenspad, dan sien ek al die draaie, elke kronkelpad. Die spore van my leven was lang al reeds bepaal. Elke tree vertel 'n verhaal. Elke sien ek duidelik raak, maar deur dit alles hier het u oor my gewaak. En ooral in die donker het u my weer kom haal, want u weet elke kind kan soms verdwaal. Sonder dat ek weet het u my altyd vasgehou, sonder dat ek weet het u genade my omvou. Al my lewensdrome het u in u hand bewaar. Liewe Heer, u was nog altyd daar. Ek sien dit in die stille waters van die see, sien dit in 'n kind se oë, sy eerste tree. Hoe kan die wat nie wil glo in ongeloof bly staan? Liewe Heer, want u was nog altyd daar. Sonder dat ek weet het u my altyd vasgehou, en sonder liewe Heer, u was nog altyd daar. Sonder dat ek weet het u my altyd pas gehou, en sonder dat ek weet het u genade my omvou, al my lewensdrome.
Ag vriende, ek groet julle vanoggend in die wonderlike naam van Jesus Christus. En daarom vrede vir elkeen van julle. En mag daarom ons diens wees vanoggend tot eer van God, maar ook tot verryking van ons almal se lewens. Kom ons bid. Ons Hemelse Vader, Here, baie dankie vir die wonderlike voorreg om aan U te mag behoort. Dat ons vanoggend met die grootste sekerheid mag weet dat ons U kinders is. Omdat U vir ons so lief het, dat U vir ons U kinders noem. En ons is vanoggend U kinders nie omdat ons goed is nie, maar enkel en alleen omdat U vir elkeen van ons uit genade opgetel het. Net maar omdat Jesus vir elkeen van ons sondes aan die kruis gesterf het. En Here, so baie dankie dat ons vanoggend net as kinders in hierdie kerkgebou mekaar kan kom. Kinders, dis nie ouderdom van 3 maande en 90 jaar. Maar wat vanoggend hier sit in diepe afhanklikheid voor die Here. Met daardie harte wat opgewonde is, met daardie verwondering omdat ons maar nooit genoeg van U kan kry nie. Hemelvader, baie dankie vir die mooi dag daar buite. Dankie vir die reën die afgelope week. Dankie vir die mooi van U skepping. Dankie vir die mooi van hierdie seisoen. Oktober sekerlik die mooiste maand, nie net met voeltjies hier en daar nie, maar met so baie bloeisels en botsels. Heilige Gees, laat ons ook daarin die vingermerke, die voetspore van ons Skepper God ervaren beleef. So baie dankie, Here, om mens te kan wees in die wonderlike wereld wat U vir ons gemaak het. En so baie dankie bo alles, Here, om lidmaat van U kerk te mag wees. Here, U kerk waaroor daar beteken baie vraagtekens geplaas word. Die kerk wat soms vir ons baie kwaad maak. Die kerk wat ons soms laat twyfel. Maar bo alles bly dit Godse kerk. Die kerk wat U in die lewe geroep het. Die kerk wat die vrug is van die Heilige Gees. Die kerk wat die belofte gekry het dat die magte van die duisternis nooit maar nooit vir hom sal oorweldig nie. Dat hierdie kerk altyd sal staan op die onfeilbare rots, Jesus Christus. En dat selfs die winde en die tye van verandering hierdie kerk maar nooit sal onderkry nie. En so baie dankie, Here, dat ons bo alles weet, die integriteit van die kerk lê nie in die hande van sy leiers nie, maar in die hande van God wat getrou is. En wat beloof het dat niks of niemand ooit sy kerk uit sy hand sal ruk nie. Dankie dat ons vanoggend kerk kan wees. Alhoewel 'n klomp onheiliges, alhoewel 'n klomp sondaars, alhoewel 'n klomp mense met soveel gebreke, soveel tekortkominge, omhels U vanoggend vir ons en sê, jy is myne. Ek het jou op jou naam geroep, ek ken vir jou, jy behoort aan my. En Here, wanneer hierdie klomp jong mense vanoggend amptelik deel gaan word van die kerk van Christus, is dit my gebed ook, Here, dat die kerk vir hulle altyd daar die rots sal wees, daar die anker waaraan hulle kan vashou, daar die geestelike ma of moeder, wat vir hulle altyd leiding, ook versorging, ook onderskraging, ook troos, in die wêreld sal aanbied. En dat alhoewel ook somtyds teleeggesteld sal wees oor die kerk, hulle nogtans sal weet, die kerk is die liggaam van Christus, in hierdie wêreld. En bo alles, behoort die kerk, elke kerk, aan die Here. En daarom wil die Here dat ons vandag as gemeente saam met hulle sal fees vier. Die fees van U genade in hulle lewens. Die fees van hulle geloof. Sommige net daai fees wat sê ek behoort aan die Here. En niemand kan my ooit skei van sy liefde nie. Bid Here dat hierdie dag veral vir ons nuwe lidmate, hierdie manne en hierdie meisies hier voor my 'n baie spesiale dag, 'n mooi dag sal wees. Hierdie dag sal vasmaak. Hierdie dag vir hulle sal wees een van die stille plekke in die lewe toe hulle weer eens by God kom stil staan het. Here, klomp jare gelede, 16, 17 jaar gelede, is hulle gedoop in die naam van die drie enige God.
die belofte gekry, Vader, dat hy altyd vir ons sal vashou, dat Jesus al reeds hulle sondes vergewe het, ook die sondes vir nog in die toekomst gaan doen, dat Jesus op kruis die brug vir hulle tot in die hemel geword het, ook die belofte gekry van die inwoning van die Heilige Gees, wat sy vrugte in hulle lewens sal uitstal. Hulle sal seën met sy gawes, wat van hulle gaan maak tempels, vol van die lof, die krag, die uitbundigheid van die Here. Here, toe klein was, het hy afgebuk en vir die teken gegee, deur die water, dat hy in verhouding met hulle het. Hulle kon nie antwoord nie, maar Here, het geen verskil gemaak aan die liefde waarmee hy reeds toe vir hulle omhels het nie. Maar hulle het groot geword, hulle het geleer in die kerk, hulle het geleer van die woord, hulle het geleer van Jesus, hulle het geleer van liefde en genade, hulle het geleer van geloof. En vandag kan hulle staan as volwassen mense, toerekeningsvatbaar, om te getuig met hulle eie lippe, met hulle eie tonge, ja, ek glo, en dit wat ek al reeds in my doop gekry het, wil ek vandag amptelik in ontvangst neem, wil ek vandag vat, wil ek vandag neem, en dit is Jesus self. Ag Here, ons gaan die Bybel lees, ag Here, kom praat met ons deur die woord, en help vir ons om te verstaan, Here, en as ek hier staan vanoggend, staan ek hier met my eie menslikheid, my eie sondes, my eie tekortkominge, Here, en ek wil nie die woord bedien nie, ek kan dit ook nie doen, ek weet nie hoe nie. Daarom bid ek Heilige Gees, dat hy self sal kom, en dat hy vanoggend met die gemeente sal praat. Dat hy self sal kom, Here, en so sal praat, dat ons sal uitstap, en sal sê, ons hart brand, ons hart is opgewonde, die vuur is aan die brand gesteek, die vlam brand die binnenkant in ons binnenste, nie omdat Becker gepreek het nie, maar om die Gees van God vanoggend, baie diep, met myself gepraat het. Ag Here, sien ons saam wees, hoe alles met ons Here, dat die naam verheerlik sal word, die koninkryk sal kom, en die wil sal geskied. Jesus net in die naam alleen. Amen. Ek gaan saam julle die Bybel lees vanoggend, so een klein gedeeltekie, en ek lees Romeine 12. Romeine 12, as jy wil naslaan in my Bybel, om en by in die Nieuwe Testament, op bladsy 211. Nieuwe Testament, om en by bladsy 211, Romeine 12, en ek gaan lees daar vanaf vers 9. Romeine 12, vanaf vers 9. Daarby vers 9, die liefde moet opreg wees. Verafski wat sleg is, en hou vas aan wat goed is. Betoon hartelike broederliefde teenoor mekaar, en bewys eerbied teenoor mekaar. En wees mekaar daarin tot voorbeeld. Moenie in julle toewyding verslap nie. Bly altyd geesdriftig en dien die Here. Verbly julle in die hoop, staan vas in verdrukking en volhard in gebed. Verbly julle in die hoop. In 1 Korintiërs 13, wanneer Paulus die hooglied van liefde vir ons kom sing, in die Nieuwe Testament, die hooglied van liefde in die Nieuwe Testament, dan sluit hy af met die prachtige hoofstuk oor die liefde, en hy sê, en nou bly geloof, hoop en liefde, maar die grootste hiervan is die liefde. Maar alhoewel saam daarmee, ook belangrijk die hoop en die geloof. Hy vertel die story van Gamat, wat die dag gewerk het by die dominee, en ek kom hier aan by die huis, en sy vrou Marai vra vir hom, Gamat, waar was jy vandag? Hy sê, ek het vandag by die pastorie gewerk, daar by die predikant. Hy sê, maar heerlikheid, die man praat baie, hy praat non-stop, en ek verstaan nie altyd wat hy sê nie, want hy gebruik sy groot woorde. Hy sê, vanavond toe hy nie vir my groet, toe sê hy vir my, Gamat, jy moet een lekker aand hê, maar onthou altyd, Gamat, die drie belangrikste woorde in die lewe, is die woorde geloof en hoop en liefde. Gamat sê, maar ek verstaan nie die woorde nie, dit is heavy. Maar hy sê vir hom, Gamat, sit, kom ek verduidelik vir jou. Sy sê, Gamat, kyk, ek en jy het saam 10 kinders. Gamat sê, ja. Sy sê, kyk, dit is liefde. Sy sê, Gamat, ek weet, jy wil graag nog 2 kinders hê, jy wil 12, jy wil die dosyn vol maak. Gamat sê, ja. Sy sê, kyk, dit is hoop. Sy sê, Gamat, jy dink al die 10 kinders is jou kinders. Sy sê, dit is geloof.
Wat is hoop? Ek het die volgende vir julle gelees, verbly julle in die hoop. Maar wat is hoop? Is daar hoop vir 'n tiener in Suid-Afrika? Met sy politieke onstabiliteit. Met die wantrou wat ons soms het in ons leiers. Is daar hoop vir 'n tiener in Suid-Afrika met die rand wat so swak is? Met die ekonomie wat nie goed doen nie. Met quota stelsels. Ons sport, al ons rugby wat nie daar is waar ons allemaal graag wil hê, dit moet wees nie. Ons het nou wel met 'n punt in die All Blacks verloor. Maar dit bly nog steeds 'n verloor. Ekskuus tog. Teen 'n All Blacks span wat ek dink nie so baie goed was nie. Is daar hoop vir 'n land met sy droogtes? Veral die Weskaap en verder Noordkaap waar mense baie swaar kry. Is daar hoop vir 'n land wat gekenmerk word deur armoede? Waar hoeveel mense saam in 'n klein sinkhokkie elke nag moet deurbring en slaap? Waar daar soveel misdaad is en 'n misdaadsyfer wat styg. Waar daar soveel geweld is. Is daar hoop vir 'n tiener in Suid-Afrika? Met soveel bedrog, inbrake, diefstal, noem dit. Is daar hoop vir 'n tiener in die wêreld? 'N Wêreld wat stikkend is, 'n wêreld wat gebroken is. 'N Tiener wat deel is van 'n samelewing wat gebroken is. 'N Wêreld waarin jou lewe eintlik maar niks werd is. 'N Wêreld waarin die weste onrustig is, onseker is oor die verkiesing van 'n president Donald Trump as Amerika se president, want hy is die leier van die westerse wêreld. En oral het mense vraagtekens en fronse en wonder, maar wat gaan die toekoms inhou? Noord-Korea wat vir Amerika bedreig met 'n chemiese oorlog. Kan dit die begin wees van 'n derde wêreldoorlog? Chemiese wapens, atoomkrag, besef ons waarvan ons hier praat? China wat al sterker word, wat 'n bedreiging as ware wêreldwyd word met sy politieke ideaal van wêreldoorheersing, wêreldoorheersing. Wapens wat hulle maak wat ons nie eintlik lekker weet waar dit gaan nie. Die misterie van 'n Putin, president van Rusland, weet nie waar jy met hom aan of af is nie. 'N Wêreld met sy geweld, met sy misdaad. Paar weke gelede waar daar geskiet is op 'n klomp onskuldige konsertgangers, hoeveel van hulle is dood? 'N Mal man wat in die strate van Barcelona rondjaag, en kyk hoeveel mense hy kan doodry. Juist in Barcelona se beste besoekers area, toeriste plekke. Vra mense die vraag, maar is daar hoop? Is daar hoop wanneer passasiersvliegtuie afgeskiet word? Soos hierdie een wat jy daar op die skerm sien, 'n klompie jare gelede, 'n paar jaar gelede, met 'n klomp Hollanders in, wat afgeskiet is oor Oekraïne. Almal mense dood onskuldig wat niks te doen het met geen politieke verbintenis nie en die volgende oomblik is hulle in sitting duck. Kan jy dit glo? Net so 3 dae voor dit het ek en my vrou fisies oor dieselfde plek gevlieg, ook in 'n passasiersvliegtuig en dan wonder 'n mens waar gaan die lewe? ISIS of ISIS, die Engels, wat 'n spoor laat van terreur in die wêreld en wat aangaan. Dan sou mense kon vra, maar is daar hoop? Is daar hoop vir 'n tiener in hierdie land? Is daar hoop vir 'n tiener in hierdie wêreld? Julle weet ons beweeg elke dag tussen die twee pole van optimisme en pessimisme.
van negativiteit en van positiviteit. Ons pendel op die glijskaal, wil ek amper sê, elke dag. Optimisme, pessimisme, positiviteit, negativiteit. Die optimist wat sê, ruk jou reg, morgen sal dit beter gaan. En vandag is daar op die mark een klomp regrukkers, dinge wat poog om vir jou en vir my positief te maak. Jy kry selfs op die rak by die apteek pilletjies vol optimisme. Ruk jou reg, of gebruik een regmaker of een regrukker, word net positief, word net optimistisch. Aan die andere kant van die pool is het weer negativiteit, pessimisme. Mensen wat altijd die ergste of die slechtste verwacht. Wat altijd die bobbejaan achter die bult gaan al. Mensen wat letterlijk die lewe kyk, naar die lewe kyk, die donkerbril. Eindelijk gebruik optimisme en pessimisme diezelfde instrumenten, diezelfde tools. Die positieve ou, with the power of positive thinking, gebruik diezelfde gereedskap als die persoon wat negatief is. Want die optimist en die pessimist, die positieve en die negatieve, meet hulle levens, hulle kansen in die lucht van hun omstandigheden. Albei, die positief en die negatieve mensen, gaan kyk en ontleed hulle omstandighede om te kijken wat is ons kansen. En als die omstandighede positief en rooskleurig is, dan is ik optimistisch, dan is ik positief. Maar als die omstandighede negatief is, of slecht is, of hachelijk is, my omgeving, dan is ik negatief en dan is ik pessimistisch. Maar nou is dat ook iets anders. Iets anders als optimisme en pessimisme. En dit is hoop. Want hoop is totaal iets anders als om positief of negatief te wees, optimistisch of pessimistisch te wees. Wat is hoop? Hoop is een vertrouwen. Hoop is om moed te hê. Hoop is een kracht. Hoop is een energie. Hoop is een sterkte wat ik het. Die bybekende Charles Swindoll sê so mooi, when we are tempted to quit, hope keeps us going. Wat is hoop? When we struggle with a crippling disease or lingering illness, hope helps us persevere beyond the pain. Wat is hoop? When we fear the worst, hope brings reminders that God is still in control. Wat is hoop? When we must endure the consequences of bad decisions, hope fuels our recovery. When we feel rejected and abandoned, hope reminds us we are not alone. We'll make it. When we say our final farewell to someone we love, hope in the life beyond gets us through our grief. Om alles saam te vat, so mens kan sê, wanneer die lewe vir jou moe gemaakt het en seer gemaakt het, wanneer die lewe vir jou teleurgestel het, wanneer jou drome heeltemal verpletter is, jy het tot een val gekom wat en daar in die gutter lê, is dit hoop wat vir jou gaan help om op te staan. Is dit hoop wat vir jou gaan help om te koop met jou teleurstelling, met jou seerkry, met jou swaarkry. A.W. Tozer het gesê, een gemiddelde mens kan so wat 40 dae sonder kos bly, 3 dae sonder water, 8 minute sonder suurstof, maar sonder hoop, nie eers een sekonde nie. Daar is 'n ou gesegde wat sê, waar daar lewe is, is daar hoop. Ek wil weer die tiendeel sê, waar daar hoop is, is daar lewe.
Maar die groot vraag, waar kry mens hoop? Waar kry een tiener van 17, 18 jaar oud hoop in een wereld, soos ek nou pas, maar op een lichtelijke manier vir julle gewys en verduidelikheid? Waar kry mens hoop? Gaan koop een mens hoop by Spar soos jy airtime gaan koop? Gaan pluk jy hoop aan een boom? Is een hoop iets wat gemaakt word in een fabriek en in pilliekie vorm of in stroopie vorm aan ons verkoop word? Is hoop iets wat jy moet doen, iets wat jy moet inoefen? Is het in jou gene? Want jou opa was een man van hoop en nou is jy een man of een vrou van hoop. Waar kry mens hoop? Moet ek vir my een life coach kry om vir my te train om een hoopvolle mens te wees? Mense, hoop koop jy nêrens nie. Jy erf dit ook nie. Jy kan het nie aanleer nie, jy kan het nie inoefen nie, jy kan het nie maak nie, jy kan het nie produceer nie, jy kan het nie fabriceer nie, jy kan het nie koop nie, jy kan het nêrens, nie in die wereld nie. Waar kry mens hoop? Luister gou mooi. Hoop is nie iets wat jy doen nie. Dis nie een gawe wat jy het nie. Dis nie een besonderse speciale gawe waarmee jy nou gesien is nie. Hoop is nie een werk nie. Hoop is een persoon. Hoop is die persoon, Jesus Christus. Daarom skryf Paulus in sy eerste brief aan Timoteus, hoofstuk in vers 1, en hy noem Christus ons hoop. Christus is ons hoop. Dit is een persoon. Die enigste hoop in hierdie wereld is Jesus hoop. Wat is Jesus hoop? Wie wat is Jesus hoop? Die hoop wat Jesus vir ons kom gee, is een verwachting. Is dit by my? Is een verwachting. Jesus hoop beteken om die beste te verwag. Om te weet, die beste kom nog. Want die Jesus wat ek en jy aanbid, is een Jesus wat vol verrassings is. Die verrassing van een Jairus' dochterkie, wat mors dood is en sy lewe. Lazarus in die graf en hy lewe. Ons God is vol verrassings. Die grootste verrassing, Paasfees, toe Jesus uit sy eie graf uitklim, iets wat die wereld nooit verwag het. Jesus hoop is om te verwag dat God ook in jou lewe een wonderwerk kan of wil doen. Wie wat sy verwagting, jy het al vergeet daarvan. Toe jylle klein was, was een van die grootste aande in jylle levens gewees, ou kersaand. Want jy het geweet van een kersvader. Jy weet nie geweet wat hy hoe hy lyk nie, miskien nog nooit gesien nie, weet nie waarvan hy kom nie, weet nie wat sy ware naam is nie, jy weet eintlik niks van hom nie, maar jy weet, hy kersboom is die teken van een kersvader wat op pad is, en hier diep in jou kinderhartjie was daar die verwagting dat hierdie kersvader vir jou iets spesiaals gaan bring. Dat hy vir jou iets goeds gaan bring. En na jylle aand, die jylle dag, kon jou pa nie met jou huis hou nie, want jy het hierdie opwinding, jy kan nie wacht vir die aand om aan te breek nie, jy kan nie wacht vir hierdie kersvader nie, jy het hierdie verwachting, en hierdie verwachting maak jou opgewonde, dit maak jou vrolik, dit maak vir jou als ware een nieuwe mens, want die ding nie lig, is iets wat nie gebeur is. En jy het geweet, kersvader gaf jou iets greits gee, hy gaan nie vir jou een skerpioen gee nie, hy gaan nie vir jou slang gee nie, hy gaan nie vir jou bordelkie gif gee nie, hy gaan nie vir jou bordelkie trane gee nie, hy gaf jou iets gee wat jou laat lag, hy gaf jou iets gee wat jou laat ontspan, waarmee jy kan speel, wat jy kan geniet, wat vir jou greit is. Jesus hoop is hierdie klein kinkie kersvader verwachting, dat my God vir my iets in die oog het, vir my iets beplan, een wonderwerk. Daar die verwachting dat die beste in my lewe nog moet gebeur. Ken jy die verwachting? Jesus sê vir ons so baie keer, dat vra ons vir God een skerpioen en ek omgee vir ons een eier. Of ons vra vir hom een slang en ek omgee vir ons een vis. En het is ons kwaad vir die Here omdat ons die slang of die skerpioen gekry het nie. Maar hy het gebied, ons die slange skerpioen nodig nie, ons het vis nodig en ons het eiers nodig, ons moet eet.
En so het jou God vir jou iets totaal anders. Jy sê miskien, Here, ek hoef vir 'n skerpioen. Daai man met wie ek eendag wil trou, en die Here sê, wie, ek gaan nie vir jou gee nie, want hy is 'n skerpioen. Ek gaan vir jou 'n vis gee. Want hom kan jy geniet. En jy bid vir daardie meisie, met hierdie blou oogies en hierdie blonde haartjies, en jy sê, Here, asseblief, ek sal my lewe gee, om net vir haar te kry, en jy skwaad vir die Here, en jy kom praat, en sê, Bekker, hoekom beantwoord die Here my nie gebede nie, want die Here sê, gee, bid en vir jou sal gegee word, en ek bid oprecht in verskoning, in geloof, maar niks gebeur nie. Maar die Here weet, hierdie meisie, is eintlik 'n para, en hy weet, jy het nie 'n para nodig nie, hy gee vir jou een Siamese kaaitjie. Daai verwagting dat God beter weet, selfs as dit wat ek begeer. In die tweede plek wil ek sê, Jesus geloof, Christus geloof, is om te sien, dis 'n mooi wat ander mense nie sien nie. Geloof, ag, hoop in Jesus beteken om te sien wat ander mense nie sien nie. Een van die mooiste voorbeelde in 2 Konings, lees ons daarvan Elisa, wat die oggend wakker word, en sy slaaf maak hom wakker, en sê vir Elisa, meneer, dis klaar met ons, die hele Arameese leers is rondom ons huis, gaan lees dit in die Bybel, die hele stad Dothan is vol Arameers, dis klaar, dis verby. Elisa staan op, en hy kyk by die venster uit, en hy sien, wow, dis net perderuiters, en het is net soldate, die Arameers is hier, om die stad in besit te neem. Dis alright. Dis right. En hy sê vir die slaaf, ontspan. Die slaaf sê, meneer, is jy mal? Ek kan nie ontspan nie, hulle gaan vir ons doodmaak. Elisa sê, ontspan. En wat maak Elisa? Hy bid. Hy sê, Here, maak hierdie slaaf se oë oop, dat hy kan sien wat ek sien. En die volgende oomblik maak die Heilige Gees die slaaf se oë oop. En wat sien die slaaf? Verswelg hierdie Arameese soldate is die vuur en die teenwoordigheid van God, wat hulle allemaal omsingel en omvul. Die verskil was, omdat Elisa man van hoop was, het hy vir God gesien, omdat hy slaaf nie man van God was nie, en nie hoop gehad het nie, daarom sien hy net die soldate. As jy vanoggend by die venster uitkyk, wat sien jy? Kyk jy na die lewe, deur die bril van hoop, of kyk jy deur die lewe, na die lewe deur 'n donker bril? Jy weet, die probleem is, ons mense sien so graag die lewe in swart en wit. En daarom het ons in boring bestaan, in 'n boring wêreld. Bored with myself, sing Bruce Springsteen in sy liedjie, I am so bored with myself. Ek staan soggens op en ek is bored met myself, sing Bruce Springsteen, hy sê, kom vanaand terug, and I'm feeling the same way, I'm bored, want ek sien die lewe swart en wit. My lewe is grys, my bestaan is grys, en daarom is ek maar 'n ou grys mannetjie, 'n vaal mannetjie en 'n vaal vroutjie. Maar hoop sien die reënboog. God se teken vir die mensdom. En my liewe jong vriende, God het die wêreld ingekleur met sy genade. En weet wat? Ek en jy moet raak sien. God wil hê ons moet raak sien, want om elke hoek en draai is sy genade pakkie. Sy genade wat groter is, altyd groter is as die grootste krisis in jou lewe, die grootste probleem wat jy ooit kan face. Sy genade wat groter is as die heewigste storm, die diepste water, die warmste oond, waar jy ooit jouself wil bevind. Die Here se genade wat al jou foute en jou tekortkominge en die negatiewe in jou lewe kom deur kruis met sy genade om daarvan 'n positief te maak. Hoor jy wat ek sê? As jy by die venster uitkyk, wat sien jy in swart en wit wêreld? Of sien jy God se reënboog? Sy genade wat al die negatief in jou lewe kom deur kruis om dit te omskep in 'n positief. Wat sien jy? Jesus hoop is om triomfantelik te wees. Jy ken die woord triomfantelik? Om oorwinnend te wees. Seker die mooiste voorbeeld in die Bybel, lees ons van Dawid. As Dawid
die uitdaging aanvaar om ten goede te gaan veg. Wat maakt David? Hij hardloop triomfantelijk, gaan lees dit vir Goliath tegemoet. Hy sê vir Goliath, wie jy kom na my toe met een swaard en met een spies, maar ik kom naar jou toe in die naam van die Heere, ek gaan jou nou kom doodmaak. En daar staan so mooi geskrywe, en David het vinnig naar die gevechtsterrein toe gehardloop. En het was net wham, bam, en daar lê Goliath. Ek sien so baie keer van ons eie mense, hoe ons na Goliath toe gestap gaan kom. Soos julle lyk op een maandagochtend, nee, met sulke lange hangskouertjies, kop in die grond. Ek moet nou gaan veg teen Goliath, maar hy is baie groter as ek. Hy is baie sterker as ek. Jou pa en jou ma lyk ook so. Ek sien net nie kans nie, maar ek moet nou gaan. Ek moet nou teen Goliath gaan veg. Ek wil liever nie opkyk nie, want ek is bang ek skrik. Ek wonder of die Heere by my is. Dit voel nie of die Heere by my is nie. Dit lyk nie of die Heere by my is nie. Wat maak David? Spider-Man pose. Julle wat yoga doen, Spider-Man pose. Arms nie sy, bors uitgestoot, Spider-Man. Hy sê vir Goliath, ek kom na jou toe. Ek gaan vir jou kom doodmaak, want ek kom na jou toe in die naam van die Heere. En hy hardloop hom tegemoet. Hy dans hom tegemoet. Vir julle ons Afrikaners, lei in 'n siekte. Dis nie 'n seksueel oordraagbare siekte wat ons vigs noem nie. Dis 'n emosioneel oordraagbare siekte, wat ek noem treurkoeklikheid. Want hoe heigend ons mense is daarom treurkoeklik. Ons kry onsself so jammer. Ons is die mees bejammerenswaardigste mense wat daar is. Ek het hierdie swak selfbeeld, ek het hierdie min selfvertroue. Ons lê allemaal aan hierdie ag sies tog Here arme ek syndroom. Ek is 'n agtergeblewene. Ek sal nooit 'n kans kry om werk te kry nie. Want ek is 'n wit Afrikaanse man. Sies tog Here arme, ek het nie so baie gawes en talente soos my pelle nie. Ek is nie so mooi soos my maatjies nie. Ek is nie so sterk soos my pelle nie. En moenie eens praat by jou pa of jou ma nie, want hulle lees die koerant en hulle kyk die rapport se voorblad vandag en almal raak hierdie treurkoeklikheid wat hulle so omvou. En as ek my Bybel lees in Hebreërs 11 staan geskrywe, God is nie skaam om die God genoem te word van die triomfantlikes nie. Maar God skaam hom vir kinders van hom wat treurkoeklik is. Het gedurig in die hoekie staan en sê, ek kan nie. Arme ek. Ek het nooit 'n kans gehad nie, of daar gaan nooit 'n kans vir my wees nie. In een van die Engelse vertalings, Romeine 12 vers 12 staan so mooi, meet tribulation with triumphant fortitude. Rejoice in hope, as hy korrekies vooraf. Rejoice always in hope and meet tribulation with triumphant fortitude. Met daardie attitude van oorwinning. Want die Karibieker is klaar gewen. Hy staan in God se vertoonkas. Want Jesus het die wendrie gedruk, look uit die skoolbord. Want die sonde is vergewe, die dood is vernietig, die bose is oorwin. Waaroor worry jy? Leef met die triomfantlikheid, want jy en ek is deel van 'n wenspan. Ons loop agter Jesus aan. En maak nie saak hoe hard die lewe vorentoe is nie, maak nie saak hoe baie turbulenties of onstuimigheid aan jou lewe is nie, meet them, each of them, met triomfantlikheid, wees triomfantlik. Beethoven was besig om doof te word, jy ken vir Beethoven, komponis, musikus, en vir musikus is die grootste probleem in sy lewe, sy belangrikste ding in sy lewe is sy gehoor. Sy grootste probleem is sy gehoor verloor. Hy kan blind wees. Hy kry fantastiese blinde komponiste, maar hy kan nie sonder gehoor wees nie, want hy het nie kan hoor. Hy is besig om totaal doof te raak. Wat maak Beethoven? Ga sit in die hoek, treurkoeklik. Sy woorde was, I take life by the throat. En hy gaan skryf sy laaste simfonie, sy 9de simfonie.
En wat is die onderwerp van zijn 9e symfonie? Ode aan die vreugde. Een celebration van die blijdschap. En daarom zijn hele 9e symfonie druis van blijdschap en van vreugde, terwijl hij bezig is om zijn oor te verloor. Ek julle vertel van Paganini, hierdie groot, groot vioolspeler, virtuose eie reg, een van die grootes ooit, wat hierdie geweldige concert die aand het. Ek het misschien al vir julle vertel. Aan die begin hierdie concert, wat die grootste concert van alle tye ook in sy lewe is, en het nie lang begin nie, toe breek een van sy vioolse snare, en nie lang die toe breek daar nog een snaar, en nie lang die toe breek daar nog een snaar, en daar bly een snaar op sy viool oor, en wat maak Paganini? Hou hy op en speel en sê, sies toch, jyre, die noodlot is teen, maar kijk wat gebeur. Nee, hy gaan aan, en hy maak die hele concert klaar, met een enkele snaar op sy viool. En die concert is voorbij, en kan die verhoogbestuurder hardloop, en die plikkie gordijne toe, en dink, dankie vader, wat gebeur? Die mensen staan op, en geef om een applaus, en roep om een enkel. En Paganini sê, maak oop die gordijne, maak oop. Die verhoogbestuurder sê vir hom, meneer, is jy mal, jy het een snaar oor. Hy sê, maak oop, ek gaan nou met een snaar vir hierdie mense een enkor speel. Dit is een attitude van hoop. Hoeveel snaar het al in jou leven gebreek? Misschien sê jy vir oogend hier en sê, Becker, ek het nog net een snaar in my leven oor, want ek het een harde leven tot nou toe gehad. My lieve jong vriend, gebruik hy een snaar vir oogend om een enkor te speel vir die lewe. Gebruik hy een snaar. Hoop beteken om te dans. Hoop beteken om te dans. En om te dans. En om te dans. Hoop beteken om vandag te dans op môre se musiek. Het julle hom? Is julle by my? Ek dans vandag op môre se musiek. Was hy. Henry Nouwen is een baie bekende innige katholieke theoloog. Hulle lees daar so. Net voor sy dood het hy geskryf Turning My Morning Into Dancing, Finding Hope in Hard Times. Hy sê, morning makes us poor. Morning makes us poor. Sy vrou is pas dood, weet dit skryf. Hy sê, it powerfully reminds us of our smallness. But it is precisely here, in that pain, or poverty, or awkwardness, that the dancer, dis nou Jesus, hoofletter geskryf, invites us to rise up and take the first steps. For in our suffering, not apart from it, Jesus enters our sadness, takes us by the hand, pulls us gently up to stand, and invites us to dance. We find the way to pray, as the psalmist did. Psalm 30, verse 11. You have turned my mourning into dancing, because at the center of our grief, we find the grace of God. Dit is die prachtige sien. In jou diepste hartseer kom Jesus, en hy staan op. Soos daar die ou by die sokkie opstaan, en jou toe kom, en jou sê, kom dans met my. Jesus sê, kom dans met my op die ritme van Godse genade, wat ook vir jou genoeg is. Joan Erickson, haar man terminaal, op sterwe, skryf daar die gediggie oor hoop. The word hope, the learned say, is derived from the shorter one, hop, and leads one into leap. Plato in his Stern says that the leaping of young creatures is the essence of play. So be it. To hope then, means to take a playful leap into the future. To take a playful leap into the future, sonder vrees. To dare to spring from firm ground, to play trustingly. Invest energy, laughter, and one good leap encourages another, and then, on then, with the dance. Wat sê so mooi, hoop beteken eintlik om te hop. En as jy begin hop, wat gebeur? Began to leap.
And as he began to leave, wat gebeur? He began to dance. Hoop beteken om te dans. Want toe mooi sê Psalm 30 David, hy het my rou verander in 'n dans van vreugde. Ek het daar by my huis 2 CD's. Die een van Gene Kelly, die een van Leo Sayer. Luister gou mooi. Leo Sayer sing. Leo Sayer was 'n baie bekende sanger so klompie jare gelede. Pa en ma se vir hom baie baie goed onthou. Leo Sayer, hy het so fyn stemmetjie af gehad. Maar hy begin sing daarso, so mooi sê, "The sun is shining, the sky is blue, but it's raining in my heart." Weet jy wat sing hy? Die son skyn, the sky is blue, but it's raining in my heart. En wie so baie van ons lyk so? Dit gaan met ons so goed, die son skyn, die dag is so oop, wolklose liefde wat jy het, but it's raining in your heart, en jy weet beteken nie waarom nie, it's just raining. Maar dan kry vir Gene Kelly, opa en oma sal vir hom ken, hy was so lekker singer en danser, wat maak hy? Hy sing van, I'm singing in the rain, yes, I'm singing in the rain, what a glorious feeling, and I'm happy again. I look at the clouds, the sun's in my heart, I'm singing and dancing in the rain with a smile on my face. Wat is wanhoop? Leo Sayer. The sun is shining, the sky is blue, but it's raining in my heart. Jy sien sommer sy treurkoeklikheid. Maar Gene Kelly, dit reën, dit storm. Maar wat sê Gene Kelly? The sun's in my heart. The sun's in my heart. Waar is die son in jou lewe? I'm singing, I'm dancing in the rain. With a smile on my face. Ek het nou die aand by die manne gesê, ek dink dit was daardie Belwee wat ek gepraat het, wat ek gesê het, een van die mooiste liedjies wat ek gehoor het, is 'n liedjie wat die Iowa gemeenskap daar in Ierland sing. En een van die versies gaan as volg. There's no shelter from the rage of life. So meet its eye and dance within the storm. There's no shelter from the rage of life. So meet its eye and dance within the storm. Abie Plaas, waar ek vandaan kom, Abie Klee William, haat in die mure, in die kachel, sy mure staan geskrywe. Life is not waiting for the storm to pass, but it is learning to dance in the rain. Life is not waiting for a storm to pass. Dis om te leer, learning to dance, om te dans, en om te dans, en om te dans in die reën. My liewe jong vriende, ek is klaar. Jy sit vanoggend hierso en jy is deel van 'n hopelose wêreld. Jy is deel van 'n moedelose samelewing. Jy is deel van 'n geslag wat wanhoop. Maar daar was 'n nag toe die hemel oopgeskeur het en toe God se engele op hierdie aarde kom sing en kom dans en kom juig het. En al singende en al dansende vir die wêreld kom sê het, moenie bang wees nie. Ons bring vanaand vir julle 'n goeie tyding van groot blydskap wat vir almal bestem is. Want vandag is gebore die hoop vir die wêreld, Christus die Here. En die teken van hoop is 'n babietjie in doeke toegedraai wat lê in 'n krib. En hierdie krib het 'n kruis geword. En as Jesus aan die kruis hang en hy uitroep, tetelestai, dit is volbring, it's finished, it is accomplished, dan gaan die hemelse deur, vasgeroes deur die sonde van die eeue, knars sy oop, vir jou en vir my, om in te gaan. Moet ek by die kamp vir julle gesê, Elvis Blue sing, al die deure is toe, maar die hemel is oop. En weet wat? Die hemel is oop. Dankie Jesus.
En 3 dagen later, als Jezus uit zijn eigen graf uitklim, triomfantelijk. Ik leef. En daarom zal jullie leven. Dan zing die engelen, dans die kerk, lach die gelovigen. Want dat is hoop. Jezus leef, dat is hoop. Voor vandaag, voor morgen, voor die dood, in die dood, zelfs hoop na die dood. Ken jij die Christus hoop, die Jezus hoop? Is dit die hoop waarmee jy die lewe tegemoet gaan? Ons tekstie sê vir Romeine 12 vers 12 so maklik, verbly julle in die hoop. Verbly julle in Jesus. Want die beste kom nog. Ek gaan vanoggend vir julle, as julle klaar is, elkeen 'n geskenkie gee, 'n klein geskenkie. Kyk hierso. Dankie tannie Wilma dat jy goed by mekaar gesit het. Ek wil julle gaan uitsoek met my eie hand. En hierdie kan jy nou hak aan jou sleutelhouer. Of jy kan het selfs dra as 'n hangertjie. Julle meisies. Of jy kan het selfs dra aan 'n armbandjie. 'N armbandjie kan jy vassit, né? Nee? En hierdie wat ek vir hierdie geskenk wat ek vir julle gee, is kruishoop. Dis die kruisie en daar staan geskrywe mooi fyn duintie. Hoop. Om vir altyd daaraan te herinner, daar's hoop. Want die kruis van Jesus het vir ons die teken geword van hoop sonder einde. Kom ons bid. Dankie Jesus, dat U ons hoop is. Dat ons nie vandag dit hoef aan te leer of te gaan koop en miskien die geld daarvoor te het nie, maar dat U vanoggend hier voor ons kom staan, letterlik kom klop aan die deure van ons harte om te sê, as U vir my oopmaak, dan sal ek inkom. En ek sal jou lewe vervul met hoop. Hoop ander kant seer kry. Hoop ander kant swaar kry. Hoop in die storms. Hoop in die dieptes. Hoop in die dood. Hoop vir 'n feesmaal na die dood. Jesus, ons loof U. Ons aanbid. Daniel. Waar is Daniel? Hier is Daniel. Daniel gaan nou vir ons sing. Jy kan so lank vorentoe kom. Sy gaan vir ons 'n liedjie sing. How great thou art. The splendor of our King, clothed in majesty, let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide, trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God, sing with me, how great is our God, and I will sing how great is our God. Age to age he stands, all time is in his
the end, beginning and the end, the Godhead sing in one. Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb, how great is our God. Sing with me, how great is our God. And all will sing, how great is our God. How great is our God. Sing with me, how great is our God. Oh, sing, how great is our God. Daniel, baie dankie, het was prachtig geweest, rechtig. Jy het een baie speciale gave. Baie dankie hoor. Ek gaan nou vir julle vra om op te staan. Al ons nieuwe voornemende lidmate. Staan julle vir my op. Wat beteken het nou om belydenis van geloof af te leggen? Om in die openbaar belydenis van geloof af te lê, beteken om persoonlik voor God en die gemeente bekend te maak dat jy werkelijk in Jesus glo as jou enigste verlosser en saligmaker. Om belydenis van geloof af te lê, beteken om met jou mond te bely wat jy ook met jou hart glo, namelijk dat Jesus die Here is. Wanneer jy belydenis van geloof af lê, beloof jy om alleen op Jesus te vertrou. Om te lewe volgens sy woord, om gereeld die erediensten van jou kerk by te woon, om gereeld te bid, om die Here met blydskap te dien, om 'n lewende lidmaat van die kerk van Christus te wees, om vir God op elke terrein te verheerlik met jou woorde, met jou dade en met jou hele lewe, om vir Jesus in alles te ken, en om hom te volg as die verlosser van jou lewe. Om vir God drie-enig lief te hê met jou hele hart. Om vir Jesus te erken as die koning van jou lewe. En dan beteken belydenis van geloof en om belydenis van geloof af te lê om die genade van God in jou lewe met vreugde te vier terwyl jy dit in die geloof met een dankbare hart omhels. Die dag toe jy gedoop is, en allemaal van julle is reeds gedoop, as klein babiekies, en hier is een hele paar van julle, wat ek die vorige gehad het om te doop, en julle is sommer ordentlik gedoop,
Want jullie weet die kinders wat ik doe, ik maak weer een pap naar die mensen, altijd hulle gaan vir die kinders in die toekomst een wetsuit aantrek. Want ik gebruik vreselijk baie water en ik heb een baie lang story met elke doop. Elke doop is diezelfde. Maar die dag toe jy gedoop is, het jy die teken ontvang van Godse genade in jouw leven. Ik begin altijd met doop om te zeggen, mensen, die doop is een teken, die water is een teken van die genade wat God voor jou kunt doen. Dat hy vir jou kan deel maak van sy verbond. En die dag toe jy gedoop is, het jy die belofte gekry dat God jou vader is. Dat hy vir jou aanneem as sy kind, net omdat Jesus vir die prijs betaal het, omdat Jesus vir jou vry gekoop het uit die mag van die sonde en die dood. Die belofte gekry het dat jy die Heilige Gees toe alreeds ontvang het, die Heilige Gees wat vir jou gaan dra, wat vir jou gaan help om 'n kind van die Here in die wêreld te wees. Die Heilige Geest wat besit kom neem van jou leven, om vir jou te vorm en te maak, soos God graag wil hê, dat jy moet wees. By jou doop het jy al die beloftes van God ontvang. God het vir jou kom gee. In kort kan een mens die dag toe jy gedoop is, het God vir jou gesê, jy is myne. Punt. Ek het 'n verhouding met jou. Ek herhaal my les. En Godse verhouding met jou hierdie dag gebore, het nie die dag begin toe jy gebore is nie. Dit het reeds lang voor jou geboorte, het God al 'n verhouding met jou gehad. Jou geskiedenis het nie begin die aand toe jou pa of jou ma gesê het, come in my favor, sê die spider to the fly nie. Maar reeds lang voor jou geboorte, daarom sê Jeremia en Jesaja en David en Paulus sê, voordat ek in die moederskoot was, het jy my geken. Het nie van my profeet gemaakt, het nie van my geseën. David sê, voor my geboorte het elf my beskerm. Jy kom al van ver af. En die dag jy gedoop is, het God gesê, jy is myne. En vandag met alles wat jy gesê het, het jy die geleentheid, jy het dit al gedoen. Maar vandag voor al die mense hier te sê, ek glo. Here, ek aanvaar dit, wat jy reeds by die doop van my gegee. Ek neem dit as 'n geskenk. Ek neem dit. By die doop het God vir jou ja gesê. Vandag kom sê jy vir God ja. Die doopwater was die teken van Godse verhouding met jou. Jou belydenisaflegging is vandag die teken van jou verhouding met God. En sodat almal wat vanoggend hier rondom jou sit, kan hoor dat jy nie vanoggend belydenis van geloof gaan aflê net omdat dit 'n gewoonte is of omdat dit 'n stuk bygeloof in jou lewe is nie, maar omdat jy werklik 'n verhouding met die Here Jesus het, gaan ek vir julle vra om opreg op die volgende vraag te antwoord. Eerste vraagie. Ons as kinders van die Here het net een riglyn in ons lewens. En dis nie die internet nie, dis nie die openbare mening nie, dis nie die media nie, dis nie wat my groep sê nie. Daardie riglyn is die woord van God. Die Ou Testament en die Nuwe Testament, die Bybel, dis die enigste riglyn. Beloof jy vanoggend dat die Bybel ook die enigste riglyn in jou lewe is? Die tweede vraagie, Jesus kom in Johannes 14 vers 6, ek het baie daaroor gepraat vir jaar, en dan sê Jesus, ek Jesus is die weg en die waarheid en die lewe, niemand gaan na die Vader toe behalwe deur my. Glo jy vanoggend met jou hele hart, dat daar net een manier is hoe ek Godse kind kan word, en dit is deur in Jesus te glo? Dat ek net gered word op grond van die kruis, dat net die kruis alleen, julle onthou vir die Sondag by die kamp, die brug is, wat vir my en God met mekaar verbind. Glo jy dit? Die derde vraagie, beloof jy, om altyd te bely, dat Jesus die enigste verlosser is, dat hy die enigste saligmaker is, die enigste weg, die enigste pad, en dat jy julle enige iets wat nie daarmee saamstem nie, totaal sal verwerp met jou hele lewe. Want mense, dis nie Jesus plus nog iets nie, dis net Jesus. The only way, the only secret, only Jesus. Bely jy dit vanoggend en beloof jy, dat jy vir hom gaan toelaat om vir jou vas te hou. En dan die vierde en die laaste vraagie, onderwerp jy jouself aan die kerklike opsig en tug. Met ander woorde, gee jy aan jou medelidmate en medechristene die reg om vir jou te help om 'n goeie kind van God te wees en om altyd te leef tot die eer en verheerliking van sy naam? Ek en jy is vanoggend familie
Luther het gesê, familie uit die, familie van God. Ons is bloedfamilie, familie op grond van het bloed van Jezus. En ook om Jezus, dan sê Jezus, als familie is ons verantwoordelijk voor elkaar. En soos hierdie klomp mense vanoggend hier gekom het, nie net om te kom thee drink, of te gaan eet, of net om wijn te drink nie, maar hulle sê vanoggend as getuie, dat jy vanoggend jou ja kom sê vir God. En daarom moet julle van vandag af vir hierdie mense bid, want julle is verantwoordelikheid vir hulle geest, verantwoordelik vir hulle geestelike lewe. En as ek om môre aand stap, hier in die hoofstraat af, en ek loop in sy paadjie en ek val hier oor 'n ding, en ek kyk mooi en ek sien 'n mens, en ek kyk en ek sien, my hemel, dis Johannes Kootseë. Johannes het te veel gevat. Hy is heeltemal buite weste. In gewone Afrikaans, hy is gesuip. Wat gaan ek nou maak? Vir almal kom vertel en sê, kyk daar die Johannes. Nee, want hy is my broer. Ek gaan vir hom vat, ek gaan oor my skouer gooi. Ek gaan vir hom huis toe vat. En daar gaan ek vir hom allerhande regmakertjies gee. En as hy nou reg is, gaan ek vir hom sê, Johannes, ons moet praat. Wat jy gisteraand gebeur het, pas nie, verskoning, by jou kerkmens nie. By iemand wat in die Here behoort. Jy moet nie so baie drink nie. Maar nou stap Johannes volgende Saterdag aan, en hier sien hy een man wat totaal verdwaal is in die straat, hy weet nie waar hy is, hy weet nie waar sy huis is nie. En hy sien later my liewe hemel, dis Bekker, slingerend, as ek hier van die een sy paaikie en die volgende sy paaikie. Ek kom in die van Bosse Nova af, maar ek weet glad nie waar die pastorie nou is. Ek het totaal my richting verloor. Wat gaan Johannes nou maak? Nou gaan Johannes na my toe kom, hy sê vir my, Bekker, Bekker, kom ek vat jou huis toe. En hy gaan vir my huis toe vat. En môre as ek reg is, gaan Johannes na my toe kom en sê vir my, Bekker, wat jy gisteraand gedoen het, pas nie by jou kerkmens. Ons is verantwoordelik vir mekaar. En as ek sien een dag, jy kry swaar, jy gaan deur diep waters, moet ek die een wees wat na jou toe kom. En vir jou sê, weet wat, ek bid vir jou. Want nie net ek nie, ook mekaar. As jy sien dat een van julle wat hier sit vandag swaar kry, jou maaikie wat vanoggend hier sit, jou pel, jou kerkpel, en jy sal sê, ek wil vir jou bid. Ek wil nou vir jou sê, jy moet nie so laster nie. Ek wil nou vir jou moed in praat, ek wil vir jou hoop kom gee. Ons is verantwoordelik vir mekaar. En as iemand jou toe kom en sê, jy doen nie reg nie, dan mag jy nie kwaad wees. Johannes mag nou nie na prokureur toe gaan, en nou een saak teen my maak, omdat ek durfwaag het en gesê, hy is gesuip. Want ek doen het met liefde. Dit is eintlik wat hier staan. Onderwerp jy jou aan jou gemeente, dat hulle verantwoordelikheid neem vir jou geestelike lewe, om jou op te bou, om jou op te tel, om vir jou op te help. Wat is hierop jou hoorbare antwoord? Julle kan maar sit. En terwyl ons gou gaan regmaak hier voor, gaan Jaco Koeglenberg, hy gaan vir ons ietsie sing. En Kolia, kom ons, julle kan so lang later kom. Baie dankie Jaco, ek het 'n baie talentvolle klas vir jaar.
As enig iemand die koor ken, kan jylle maar saam sing, dis maar net dieselfde woord oor en oor. So. Halleluja. I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor four, the major lift, the baffled king composing, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Maybe I've been here before, I know this room, I've walked this floor, I used to live alone before I knew you. I've seen your flag on the marble arch. Love is not a victory march. It's a cold and it's a broken. Hallelujah. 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 There was a time you'd let me know what's really going on below, but now you never show it to me, do you? I remember when I moved in you, the holy dark was moving too, and every breath we drew was hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Well, thank you. Baie dankie Jaco. Verlede naweek op die kamp, julle weet jy daarvan nie, het hy gegaan vir 'n audisie vir die Suidoosterfees en dit het baie goed gegaan, so julle gaan heel moontlik vir hom op die Suidoosterfees sien en hoor. Baie geluk daarmee ook. Jaco. Onder die matte. Gaat iemand vallen oor. Die spaghetti. Was een baie dankie. Was maar daar iemand. Ek wil nie julle moet val nie. Wat sê? Was alright. Wat sê? Wat is hierop jou hoorbare antwoord? Jannie, die son. Jannie, ek wil vir jou sê baie dankie vir jou in die verjaar. Ek is baie nou met die blomme. En baie dankie vir jou humor. En dankie vir jou saamspeel dinsdag aand. Denise maak. Hy is net sy pa. Dankie Jannie.
Ik geloof, so mijn antwoord is ja. Baie dankie, Jannie. Ik salf jou in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Geest. Baie welkom in die kerk van die Here. Baie lief vir jou. Julle moet nie my toukie aftrek nie, hoor. Theo Besson. Theo was seker die man wat die meeste, wat die getrouwste die klasse bygewoon het. Zelfs hier rondom die wintertijd, toe dit so was, dat hier betek 4-5 op een aand is, kan je dit glo, was Theo een van die mannen wat hier was. Theo, baie dankie vir jou ondersteuning, dankie vir jou loyaliteit. Jy is een man uit een stuk. Dankie vir jou integriteit. Ek gaan op baie van jou hoor. Ons allemaal gaan op baie van jou hoor. Weet verseker, jy is een sterk leier in eie reg, en jy het een ongelooflike persoonlijkheid. Your breathing is good. Ek sê ja vir Christus. Baie dankie vir jou. Ek salf jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Vir jou sê ek baie welkom in die kerk van die Here en baie lief vir jou. Rudolf Bester. Rudolf Bester is een van my staatmakers daar in Bellevue. Hy raak net sterker en sterker en sterker en sterker. Baie dankie vir jou vriendelijkheid. Jy is altyd vriendelijk en altyd nice. Of ek nou in die aand by die kosties is, en of jou donderdag aand hier is, jy is altyd nice, bly asseblief net so. Sal jy sê ja? Ja, sê vir my is ja? Ja. Geloof. My antwoord is ook ja. Oh, baie dankie. Ek salf jou in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Baie lief vir jou ook hoor. Bianca Botha. Ach Bianca, jy is ook altyd vriendelik, jy is altyd nice, dit is so lekker om vir jou in die klas te gehad het, en baie dankie, dat jy verantwoordelikheid geneem het vir die groepie van jaar. Dit is fantastisch, dit is wonderlik, regtig, dat ek altyd vir jou kan sê, ek is nie so lekker met al die goedekies nie, en baie dankie dat jy daar een groot werk vir my gedoen het, maar baie dankie vir alles vir jou attitude, jy het een ongelooflike, mooie, positieve, hoopvolle attitude. Ek geloof en vertrou met my hele hart, so ek sê definitief jou vir Jesus. Baie dankie Bianca, ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here, lief vir jou en hier. Is dit om jou eens dankie te sê vir jou harde werk met die groep, wie alles wie daarmee saam gedoen het. Ek weet het kan. Dani Buys, Dani, baie dankie vir jou, stil, maar sterk. En duidelik, ek het baie geniet om met jou te gesels die keer jy daar by my was. En jy so lekker sommer net so opgemaak het en ek agtergekom het dat jou ja is jou ja en jou nee is jou nee. Dit is nou wat jy is. Dis hoe ek jou opsom. Is ek reg? Wie is altyd so? Dankie Dani. My antwoord is ja. Dankie Dani. En ek salf ook vir jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En baie welkom in die kerk van die Here. Lief vir jou. Zanay Chapman. Jy het nou lekker geoefen nou die aand, nee, wie jy precies doet. Zanay, baie dankie vir jou vriendelijkheid. Ach, en een ding van Zanay wat ek wil sê, wie jy, sy was elke aand het sy die klasse bygewoon. Gewoon ek so 5 minuten na 10 minuten laat, maar sy het hokkie oefeninge gehad. Dit was nie sy nie, dit was haar afrugter se probleem. Maar wat vir my so nice is, het altyd as ek my koe uit vir snik hier kom, Zanay ingehardloop. En as sy daar achter met haar hokkie kleertjies aan. Ek sal dit altyd onthou, baie dankie vir die ongelooflike loyaliteit. Maar jy skuld nog vir my iets en jy weet. En ek ga jou nie uitlos nie, en ek ga nie vir julle sê nie, maar dis ons geheim. Jy skuld rettig, sê vir my ja, hier voor die mense, dis nou voor die Here ook nie. Ok. Baie dankie, ach, bly altyd so mooi. Dis is definitieve ja vir Jesus. Dankie Zanay, en ek salf jou graag in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here, lief jou. Johannes Kutsie, dit was net een voorbeeldje, hier die ou is een totale geel onthouwer. Hy gebruik net water. Die eerste is springwater, dis die diepste wat hy gaan. Johannes kom daar uit die diep, diep, diep Namibie uit. Daar is in Oudtshoe en, na, Oudtshoe is jylle naaste dorpie, ne. En ek het al vir hom gaan keier, nee, Oudtshoe, die dorpie. Ja, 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 moet nie nou skaam wees, nie, Oudtshoe is een klein plekje, ja. En ek het al volle daar gaan keier, en dis die mooiste, mooiste plaas wat ek in my leven gesnit, en sy ma is hier, jou ma is een bak, Asjas, jy het wel uit is afgeleid by my, nee,
Ja. Jy was van die eerste klomp wat beleidings afgeleid. Daar sit sy ma, wat een mooie vrou, deur al die jare. En die boys is altijd gesê, nie ek nie, want ek was getrouwd, die boys is altijd gesê, sy die mooiste bene van allemaal. Asias, dit is Lin, eindelijk Lin. Maar Asias, dit is lekker om jou te sien. En wat een voorrecht om jou kind wel die te gehad het. Wat een mooie bijnaam, Asias. Oké, okay, ek sê, ja, ek beloof. Maureen, onthou jy vir Asias? Daar is soen sy ou juffrou ook. Haar ou juffrou is nou my skriba, nou kry ek al die hel. Johannes, ek doop jou graag in die naam van die Vader. Nee, ek salf jou graag in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Johannes, baie welkom, lekker om jou weer te hê, en ach, baie lief vir jou hoor. En onthou net spring mineral water, wat sê mens. Phoebe, Duyven, ach Phoebe, ken ek van baie, baie kleins af, haar opa was hier een dokter in die perle geweest, dokter Duyven, een baie bekende ou geweest. Ek was baie lief vir jou opa. Ons het baie, ek het al geweet, as ek huisbesoek doen, moet ek net alleen vir hom besoek. Want ek het nie voor 1 uur daar weggegaan, en dan moest ek rijden net die eerste rad. Hy was een verskrikkelijke joviale ou, rarig waar, ek het heerlijk by hom gekeier. En jy is net so nice mens, so joviaal, en so vol levensgeluk, en dit is altijd so lekker om net op jou te sien, dan krijg ek ook so my moed op die dag van morgen. Blijd so, ja, jy het Christus hoop in jou hartjie. Ek sê jou vir Jesus. Dankie Phoebe, ek salf jou graag in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Baie lief vir jou, welkom in die kerk van die Here. Jiggy de Bruin. Jiggy kom in aanvang, William, waar is jou opa hierso? Oom Ben, waar is Oom Ben? Daar is hy, jy kan my soms sien. Daar is hy, daar is hy, Sierberger, pakkiesman, Klee William uit Murg en Been. Ach, Oom Ben is, ek weet is oor die pakkies, ja, maar die mense gaan nou nie weet nie. Maar dis een dierbare oom daar, ek het vir hom groot geword, ek het vir jou opa groot geword. Nee, hy was op die kerkraad, so hy moet een wonderlijke mens wees. Want in daai jare het die ouens nog manelle gedra en alle type dinge. En ek weet, het gaan nou swaar met die droogte, maar Oom Ben, niks gaan jou onderkry nie. Nee, niks gaan ons vir julle onthaal, vir julle olivier. Nou wys jy na die tannie toe, tannie, jy gaan vir hom reg ophou, nee. Ja, nee, jy gaan vir hom reg ophou. Baie sterkte met die droogte aan die ander kant, hoor. En ek wil nog eendag vir julle kom kuier, maar julle vir my kom kuier op Bosloof, asseblief. Jy gee baie dankie hierdie ouse, baie lekker tennisspeler, hy is 'n wonderlike rugbyspeler, 'n goeie sportman, trots op jou dat jy van my hand aan afkom. Jy ook lê Willem se naam hoog hier in Boysaai. Fantasties, regtig waar, en gaan so voort, ek gaf jou mooi dop, en dankie vir jou vriendelijkheid, en dankie vir jou regheid, wees, want hy die ou, ek kan sien hy aard, waar is jou ma Bella, waar is Bella, ek kan sien hy aard baie na sy opa, want hy het baie keer na die klas achtergeblij gesê, hy stem nie saam met my nie, vooral toe ek nou seker nog goed ons oor gepraat het, en enig had ek vir hom gesê, wie wat, jy is nes jou opa, maar ek waardeer dat hy regheid wees van jou. Dankie JG. My antwoord is ja. Dankie Jegee, ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Baie lief vir jou, baie welkom in die kerk van die Here. Antoni de Kok, Antoni is daar in Laborie, hy is eindelijk een ongelooflike klavierspeler, en ach, ek kan maar sê, Antoni so vir ons gespeel het, maar ek verstaan dit nie 100% vir gesê, tjo. Die kerk is aan nou vir ons verskrikkelijk vol mense, ek verstaan dit. Ek het vrijdag vir hom geluister, donderdag na jou geluister, hoe jy gespeel het, ongelooflik, die Beethoven's sonate, jy gaan het al speel in die kerk, jy moet het oefen en oefen en oefen, hierdie het ongelooflike musiektalent, dankie vir jou nice wees. My antwoord is ja. Dankie Antoni, ek salf jou graag in naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk, baie lief vir jou hoor. Rik de Kok, ach Rik, baie dankie vir jou liefde, baie dankie dat ek kan sien, jy het een karakter vol vrede, jy het een karakter Christus karakter, jy het Christus hoop, dankie vir jou mooi voorbeeld wat jy stel, ek hou vir jou dop, en ek weet rechtig waar, jy kan een rolmodel wees vir baie mense, dat jy die evangelie op so'n mooi en speciale manier uitleef. Ek jy baie waardeer vir jou in my klas, en ons kom ook al van lang kalf saam, dier kinderkerk, ne? Toe was ek ou Dominie Becker, nou is ek jong Dominie Becker, ne? Ek sê ja vir Jesus. Baie dankie Ryk, ek salf jou graag in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Geest. Welkom in die kerk van die Here. Baie lief vir jou. Gerard de Labat. Nou hierdie gemeente van ons is vol de Labats. Daar sit sy oupa oom Ritsema de Labat. Wat in voorreg om julle te kon ken. Toe ek hier gekom met die gemeente, toe was oom Rits al op die kerkraad gewees. Ongelooflike mooie werk gedoen vir die gemeente. Sy pa, waar is klein Rits? Dis die oom wat hier rond die touw hier gesleep het en die mat hier geleid het. En dis so lekker om vir jou, jy was nou al een klomp de Labatse my beleidingsklasse gewees, nee,
Maar die een so solid soos die ander, regtig waar, daar is net een resep en die resep werk. En Gerard is volgende jaar die hoofsien van Boysaai. Hy is die hoofsien van Boysaai en ek het groot verwachting vir jou. Nou wat een speciale jaar, Boysaai 150. So wat een voorrecht. En baie sterkte daarmee ook en baie dankie vir al jou liefde en al die leiding, wat jy so op jou stilsag manier in die klas ook gegeet. Waardeer het Gerard. Ek sê ja vir Jesus. Gerard, ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Baie lief jou hoor. Daniel de Villiers. Dis die meisie wat ons so mooi gesing het. Ag, jy het 'n pragtige stem. Jy's 'n baie mooi mens, jy's in La Rochelle. En ja, ons gaan kyk na jou sangloopbaan vorentoe, regtig waar. En baie dankie vir al jou vriendelikheid en dankie dat jy altyd so stiptelik is. Op die groepie laat weet ek, die klas is vanaand 6:00, en dan kry ek so'n boodskapie van Daniel af, wil net seker maak, is die klas regtig vanaand 6:00. Baie dankie. Dankie dat jy daarvoor omgee. I salute it. My antwoord is ook ja vir Jesus. Baie dankie Daniel. En bly altyd so mooi en altyd so oulik. Nie verander die hoor. Hulle sê altyd, as 'n vrou trou, dan verander sy. En word sy soos haar ma. Sy kry verantwoordelikheidsaanval, moenie. Jy net so oulik soos jy is. Ek doop, ag, salf. Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Lief vir jou, baie welkom in die kerk van Here Jesus. Hierso wag. Net om te sê baie dankie. Net om te sê baie baie dankie vir jou sing in die kerk. Nicole Donnelly. Nicole, this is my English friend. What a privilege to have you in my class today. Sy is van Melkbosch al die pad. Sy is 'n surfer, maar jy moet meer surf. Ja, ek dink sien jy baie dankie vir jou vriendelikheid. Dankie dat jy altyd lag, dat jy altyd pleasant is, dat jy altyd ag. You are so sweet. Dit som alles op. You're very sweet. Stay there. Moet ook nie verander as jy klaar getroud is en hierdie kwaad tannie word nie. Wees altyd so nice. Sal jy? Ja. Ek wens ek kan jou van my sien gee vir 'n skoon dogter, maar hy is klaar getroud ongelukkig. My answer is yes for the Lord. Dankie, Nicole. Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Mense wys dank op die skoentjies hier aan dit, ja. Baie lief vir jou en welkom. Welkom in die kerk van die Here. My pleasure. Martien de Pree. Ek en Martien kom ook al baie vir Appad aan. Daar sit haar pa en haar ma, Jacques en Elise en wat 'n voorreg om. Dis ook al die derde een van jou. Is julle derde en laaste een nee? Wat 'n voorreg. En ag, dankie vir jou liefde. Ons het aan so lekker gekuier. Sien jou lekker kuier jy by my. Hoekom kom jy nie meer dikwels by my nie? Ek het nog lekker gekuier by my. Ons is so lekker gesels, ons is so baie gesels. Ons het nog nie klaar gepraat gekry nie. Dankie vir jou vriendelikheid en dankie vir jou menswees en dankie dat jy nice is en dankie dat jy in my gemeente is. Dit was 'n voorreg gewees. Ag, en bly altyd so mooi ook jy hoor. Hulle so praat, ek is so bang hulle verander. My antwoord is ook ja. Fantasties. Wie gaan ja sê? Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Baie lief vir jou. Welkom in die kerk van die Here Jesus. Janie de Tooi. Janie bly buitekant op 'n plaas en ag, sy is ook 'n meisiekind van vol talente en vol vriendelikheid en vol persoonlikheid en vol gees. Dit is wat alles jy is, nee. En jy was eintlik jy's 'n groot perderyter. Jy kan goed perdry. Is jy nie eintlik nie? Jou sussie. Ek het altyd bekaam met jou en jou sussie, ja, ja. Ag, maar so baie dankie dat jy my klas was verjaar. Dankie vir die moeite. Ek weet dit is ver wat jy altyd uitgery het van buitekant af na toe. Baie moeite gedoen het sê vir pa en ma. Ek sê baie dankie. Want dis hulle wat jou so rondkarwei het. En so baie dankie dat jy ook altyd daar was en Sondag het ek uitgesien na jou gesig. Regtig. Ek sê ja vir Jesus. Janie, baie dankie. Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Baie dankie. Kare Edwards. Karretjie, wag altyd vriendelik. 'N Baie diep mens en baie dankie dat jy so bereid is om altyd vir die Here te werk. Dat jy erns maak met waar kan ek inpas? Wat is die Here se plan vir my? Wat is die Here se droom vir my? By die kamp nou die dag dat jy vir my kom vra, Becker, hier goed gaan ek omkring, maar kan ek regtig betrokke raak daarbey? Dankie vir jou wil betrokke wees by sy koninkryk. Dis 'n gawe. Jy wil net diens lewe. Baie dankie vir dit. Ek sê ja vir Jesus. Dankie Kara. Salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk. Baie lief vir jou. Sean Forsier.
Sean, als jullie van Sean praten, dan denk die Bijbel sê altijd, en sommige sal gered word soos een brandende stomp in die vuur. En dit was nog een geval met jou gebeur hierdie dag vandag. Sean, kom maar hier. Ek sê mys, ek werk met genade. Was jy surprised geweest? Was de verrassing? Was de geskenkie? Ek is so blij. Dit is enig die Here. Hy is een baie goeie cricketspeler, een baie goeie cricketer, kom daar uit Namibiese wereld. En Sean, baie dankie vir jou sachtheid, en dankie vir jou mooie mens wees. Rechtig. Jy is rechtig een gentleman. Baie dankie. My antwoord is ja vir die Here. Ek moes omtrent lieg om vir jou hier te kry. Ek salf jou graag in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Geest. Baie lief vir jou, raak om in die kerk van die Here. Michelle Greef. Michelle, gloei jy nou al in my? Aan die begin van die jaar, toe wil ek iets demonstreer, en ek wou vir haar gedra, toe sê sy vir my nee, sy is te zwaar, ek kan nie vir haar optel nie, maar bewys ek my daar self. Ek hardloop allemaal met haar rondom die kerksaal. Jy sal nooit weer sê, ek is te zwak nie, nee. Ek het vir haar gedemonstreer hoe mens gered word, op julle paar. En ach, baie dankie vir jou vriendelijkheid. Ek gaan die lachie van jou verskrik baie mis. Dankie dat jy altyd na die liewe kyk. Jy is so'n sonstraal. Rechtig, is jy by die huis ook so? Is jy by die huis ook so? Sy is so nice, as sy hier by ons is, in die klas is, en bly so. En as jy trouw, jy gaan nie, nou ook uit aan die rakkie, nee. Gaan jy al nie so mooi glimlag. Sy is in, kom jy in, in die noorde uit van die land. Maar ek dink sy het goed tot bekering gekom hier onder in die boeland. Dankie Michelle vir jou. My antwoord is ook ja. Oké, dankie. Wat sê? Michelle, ek salf jou graag in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Geest. Welkom in die kerk van die Here. Ek baie lief vir jou, en net om vir jou te herinner aan die aand, wat ek jou moes dra vir een baan, en ek het ook vir jou gesê, ek dink nie, jy gaan ooit die toetsie deurkom nie, as jy dit gaan deurkom, gaan ek vir jou baan gee, en as jou baan, jy het 95% gekry. Andrew Griesel, Andrew, baie dankie vir jou betrokkenheid, baie dankie vir jou liefde, baie dankie vir jou omgee. Jy is een man uit een bors, uit een stuk, waar is wat edel van karakter. Soos om ek jou, is jy so? Hy is so. En ek sê baie keer vir die ouwens, ek sê baie getuigskrifte vir die spin, dan sê ek altijd, as jy nie so is nie, word so. Ok, baie dankie vir jou, het was lekker in die klas te. Ek sê jou vir Jesus. Dankie Andrew. Salf jou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Geest. Welkom in die kerk van die Here, baie lief vir jou, en bly altyd so een trotse, nice mens. Atty Hofmeyer, ek het gehoor, jy is baie stout, maar jy is nie so stout nie. Nee, jy is glad nie stout nie. Jy is eindelike engel. Jy is eindelike engel. Ach, baie dankie vir jou, en baie dankie dat jy altyd, ek jou gesien donderdag aan, en jy was so stil gewees, jy iemand vir my, maar jy is baie stout. Toe sê ek, nee man, Atty is een wonderlijke mens. Dankie dat jy so nice mens is. En dankie vir jou vriendelijkheid, en dankie vir jou welwillendheid, en skikkelijkheid, en al die mooie dinge, dis jy. Rechtig. Mooi bly. Ek sê ja vir Jesus. Ach, baie dankie Atty. En ek salf jou graag in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Geest. En is daar nog sulke woestermanne soos jy? Huh? Is daar nog? Bring hulle hier na toe. Ons is dit nodig. Ja. En jy is een groot boys her, nee. Kom. Baie welkom, baie lief vir jou. Almy Jonker, Almy is een baie groot en een baie goeie hockeyspeler. Sy is aan Gulsaai en die Koshuis en ach Almy, dankie dat jy altyd probeer om hier te wees. Ek weet, dit was baie moeilik baie keer met al die hockey oefeninge goed is wat nie altyd ingepas het nie. Maar baie dankie jou en dankie ook sommer net vir jou liefde en sommer net vir jou omgee. Ach van die begin af ek jy diep in my hart ingekryp, jy nog gesit het, ek jy eindelijk geweet het wie jy is nie. Maar nou ken ek jou goed. Baie dankie vir jou hoor. Ek sê ja vir die koning van my lewe. Dankie Almy, ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun, en die Heilige Geest. Welkom in die kerk. En sterkte met die hokie, ek ga vir jou mooi kyk voor en toe hoor. Julia Joubert, Julia is daar, sy Larry, sy kom al die pa daar van Berrydale af, al pa is daar een baie goeie wijnmaker, en sy is een baie goeie atleet, jylle kan soms sien, sy is een atleet, 800, 1500, en ek 1500, ja, en ek ga vir jou doppe volgende dinsdag, hartiewe dinsdag, maar jy is lekker bang vir my, nie. Jy is een paar goeie atleete hier so, en toe ek, Saterdag, vrijdag aand vir hulle vraag, luister, kry ek julle morgenoogend 5:30, want ek wil gaan draf. Toe sê hulle, nee, hulle het latiekies vergeet, en die ense bene seer, jy is bang vir my, nee. Ek gaan julle kus hardloop. Kom, ek daag jou.
Oké, jy gaan 'n baba kry as jy vir my wen. Ek sê ja vir Jesus. Dankie Julia ook vir jou. Hier was een aand nie klas nie en toe kom sy nog altyd hier aan. Net sy alleen. Is dit nie ongelooflik nie? Ek het weet jy gaan iemand wees nie en toe kom kyk ek maar net. Wie staan voor die deur? Julia. Stok alleen. Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Ja, kom in die kerk van die Here, baie lief vir jou. En so met daar langs haar, haar sissie, Catherine. Is haar sissie, dan met ander woorde kom ook van Berrydale af van Catherine. Ja, sy weet net as hier daar my belydenisklas, lê nou belydenis van geloof af baie sterk teen die matriek eksamen wat maandag begin. Ek sal vir jou bid. Moet ek? Moet ek hardop bid? Ek het al vir my ma gesê, ma moet bid. Wat sê sy? Ek bid my kan sê, maar ma moet hardop bid. Ek sal hardop bid vir jou nie. Maar jy's slim nie. Jy's baie slim. Ek weet jy doen baie goed. Ag, en dankie vir jou mooi mens wees. En sommer net baie dankie dat jy is. En baie dankie dat jy altyd vra. As ek vir jou vra, gaan dit met jou? Is jy al die een wat terugvaai en hoe gaan dit met jou? Toe ek net jou vra, is jy reg? Toe kom jy en jy sê, maar as jy reg Becker, dankie vir dit. Vir die Here. Ek sê ja vir Jesus. Dankie Catherine. Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Dankie vir die kerk van die Here. Baie lief vir jou. Berrydale was die heel eerste plek waar ek gepreek het. Die heel eerste preeksel wat ek opgeklim het was op Berrydale. Ek was daai oggend byna dood. Van spanning. Ek het daai oggend gevoel soos jy. Antoni met die verskil, ek kon nie omdraai nie. Ek het amper omgedraai. Jaco Koeglenberg. Is die man wat vir ons so mooi gesing het. Jaco kom ook al van klein dae af hierdie kinders kyk. Ah, is dit pa en ma. Ag, jy dan seker trots op julle kind nê. Nee. Ja, jy kan sommer sien. Jaco, ons kyk vir jou dop. Jy het ongelooflike sangtalent. Ons gaan vir jou mooi volg en altyd stil in die klas. Gereserveerd, netjies. Tyd uit by. Dis jy. En sterkte met jou gitaar en jou stem. Ek sê ja vir Jesus. Dankie Jaco. Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk, baie lief vir jou en net om te sê baie dankie vir daai mooi sing. Sê as jy baal van. Baie baie dankie. En bly altyd so oulike kind hoor. Jaco Kritsener. Jaco stil, sterk. Weet waartoe jy wil gaan en weet wat jy wil hê. Is ek reg? Dis hy. Dis hy. Dankie Jaco. My antwoord is ja. So baie dankie. Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Baie lief vir jou. Welkom in die kerk van die Here. Okay. Alles wat mooi is. Sterk met jou eksamen, maar jy's slim ook. Ek is kwyt te bid vir jou nie. Jandrey Kreer. Kom Jandrey, daar altyd sit sy pa Jan. Ek en Jan was saam in dagbreek gewees en jy het vir jou pa gesê wat ek gesê het Sondag. Jy het vir pa gesê, "Was jy jou pa toe?" Ek het gesê hy moet vir jou sê jy't 'n oulike seun. En jy is 'n oulike ou. Ek en Jaco's in die gym maatjies. Sorg ons vroeg gaan kry kom daar in Virgin Active. En dan verwonder ek vir my aan daai spier, dan dink ek, "Sjoe, maar ek bench 'n bietjie swaar as jy dink ek." Dink jy so? Nou sê, "Baie goeie rugby speler. Ek hou jou rugby loopband op en alles daarmee en die polo en alles daarmee. Jy's ook vol sport. Dis waterpolo en is rugby en jy lyk sommer so 'n sportman. Jy is 'n sportman en jou pa was ook 'n goeie sportman. Hy was 'n voorry. Hy was 'n bietjie, hy het nie ge-gym nie. Hy het net lekker geëet." So sê ouer af my gesê, my ma het my geklein het gesê, "Ek moet al my kos opeet." Hy sê en ek het. Dankie Jandrey. Ek glo en daarom sê ek ja vir Jesus. Ag so baie dankie. Jandrey, ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Baie lief vir jou en ek het jou gedoop ook net. Ja. Ek het nou nog 'n briefie in my Bybel waar jou sussie 'n briefie vir liewe Jesus geskryf het om te sê, "Liewe Jesus, ek wil baie graag 'n baba boetie hê." En dis hoe die baba boetie wat Jesus te vir jou gegee het. Daai briefie is al altyd in my Bybel. Moes hom net saamgebring het. Ja. Doris Leroux. Doris, baie dankie ook vir jou liefde en dankie vir jou regheid wees en dankie vir die mooi regheid pad wat jy loop. Waar is jou pa en jou ma? Hulle is regtig ook baie aktiewe lidmate by ons in die gemeente, maar self sonnaskool. Waar? Doer, sit nou. Kom so ver en so diep. Maar so baie dankie. Ag, jy het 'n wonderlike dogter. Sy's pragtig. Regtig. Ek kan vir liewe Jesus in haar lewe sien en ek weet regtig dat sy die Here baie lief het. So baie dankie vir daai mooi opvoeding en baie dankie vir jou mooi getuienis en as hy oor my so kyk, dan moet ek stil bly. Ek het al die bang hier raas met my. Ek sê ja vir Jesus. Dankie Clarice. Dankie
vir jou nice mense wees, hoor. Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Baie lief vir jou. Jou maat Kilimanjaro wil klim, gaan ek en jy nog Kilimanjaro klim? Sê ja. Draai om en sê ja. Dis 'n commitment, ek en sy gaan Kilimanjaro klim. Anderson Lombard. Sy pa, 'n groot oud boysaier, hy is ook meneer boysaier. Hier is 'n cricketspeler, hokkiespeler, noem dit bol. Hy is gebore met 'n bal in sy hand. Dis die man met die meeste bolsens wat ek al ooit gesien het. En wie is sy pa is ook soggens daarby om in die gym. Hy sit op die vreeslik uit nie, want hy lyk nooit baie vreeslik moeg nie, maar hy's daar. Hy's daar, hy's daar. Ag Anderson, baie dankie vir jou vriendelikheid. Dankie vir jou in die klasfees verjaar. Ek waardeer dit so. En sterkte met jou ongelooflike sporttalent wat jy het. Ek gaan mooi vir jou dop. Ek sê ja vir die Here. Dankie Anderson. Roep jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Baie lief vir jou. Welkom in die kerk van die Here. Karmerie Mare. Karmerie kom ook daar van Klein Willem af. Ag, dis lekker. Waar is jy? Hoe is dit so? Hier sit hulle sommer. Ek wil almal sê ja, my magtig, ja. Ag, baie dankie dat julle hier is. So wyd en so ver. Baie dankie. Ja, en hier's jy ook. Ja, al dankie Jesus vir ondersteun. Wanneer as jy by my oor 2 jaar. Oor 2 jaar. Ooh, Boeta, is jy soet? Ek gaan vir soet maak. Ag, Karmerie, baie dankie. Baie sterk persoonlikheid, 'n baie baie goeie leier, groot leier daar by La Rochelle, prefek en allerlei tipe van dinge en sy praat so lekker Duits. Sy het omtrent 'n hele gesprek in Duits met my gevoer terwyl sy by my gekuier het aan my eerkamer. Want ek vra sy ek het Duits op skool gehad, ek begin praat hierdie kind Duits en ek het nie 'n klou gehad wat hy sê nie. Want ek het nie so baie goed in Duits gedoen nie. Baie dankie en sy gaan nou Duitsland toe die einde van die jaar vir omtrent 6, 7, 8 weke. Jo, jy moet dit baie baie geniet. Jy moet dit met swynevlas en kartoffel in, dis wat jy gaan kry daar aan mekaar. Dankie Sien, ja, jy sê dit so mooi en baie dankie vir jou sterk persoonlikheid en jou sterk leier wees. Myne antwoord is ja. Ingie Karmerie, ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Baie lief vir jou. Kylen Maske. Kylen was baie lekker om, ek sê dit dan mooi nê, Kylen, ek sê dit baie mooi. Sien jy, ek luister vir jou. Dankie vir jou, dankie vir jou vriendelikheid. Ag, jy's 'n ster. Jy's 'n ster in eie reg. En ek het jou sê op die kamp het ek jou dopgehou en altyd daar waar jy is altyd so 'n commotion rondom. Dit lyk my jy's 'n lekker spirit nê. Stay that way. Jy's so 'n fun mens. Is hy? Ja, ek weet. Ek ken lyftaal. Baie dankie en bly so. Ook eendag met jou klein kinders, hoor. Nie vir jou ma raak en kwaai raak nie. My antwoord is ja vir Jesus. Dankie Kaiden. Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Sorry, ek het 'n bietjie. Baie dankie aan die kerk en baie lief vir jou. En baie dankie altyd vir jou. Jy het altyd sulke spesiale boodskapies wat jy vir my gestuur het. Jou WhatsAppies, ja. Ek waardeer jou liefde. Kobus Moller. Kobus, hierdie is nou die cool cat van die klas. Lyk my hy is half die Casanova. Want by die kamp en nou die aand ook hier toe ons by mekaar gesnik, dis altyd so. Hy is soos 'n lemoenbloeisel, oom Ben, daar is altyd 'n blommetjie of twee wat rondom hom draai. Ek wou altyd so graag so gewees het, maar uit dit het heeltemal gewerk. Ag baie dankie dat jy so nice mens is. Dankie. Jy's 'n mooi mens, jy's 'n goeie mens. Bly so. En die Here is vir jou baie lief en jy's lief vir die Here ook, nê. Dankie vir wat jy in die klas was vir my. My antwoord is ja vir Jesus. Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. En nou is ons broers, ons groet nie mekaar nie, ons druk mekaar. Baie welkom in die kerk van die Here en baie lief vir jou. Jaco Mostert. Jaco was so 'n klein mannetjie toe hy al saam met my gekamp het daar by Beinsloof. Jy weet nie daarvan nie. Daar het sy pa se onderwyser by Boysaai en Jan Mostert het op stadium die CSP by Boysaai gedoen en ons gaan kamp met Boysaai se kringleiers en jy was so groot. Ek het jou doeke omgeruil daai tyd. Jou pa besig was, weet dit. En jy het 'n pragtige siel groot gemaak. Jan, hy's 'n wonderlike mens. Ek sê nou vir my vrou, waar is die vrou nou? Sy het gesê ek sê dan vir my vrou, jy het 'n wonderlike sien groot gemaak. So ordentlik, so gentleman regtig. Dis nou boys hy uitvoer materiaal hierdie. Dis jy Jaco, dis jy ja. Baie dankie vir dit. Ek sê ja vir Jesus. Baie dankie Jaco ook omdat jy eintlik daar in die Kaap hoort, by ons ingeskakel. Dis lekker om jy te gehad het. En Jan, baie dankie vir die moeite. Dat jy elke kant tot 7 uur gebly het en met my lang asem tot 7:30 baie keer om hom terug huis te vat. Jaco, ek salf jou graag in die naam van die Vader, te vat en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here en baie lief vir jou.
Nicolaas Mostert. Nicolaas, waar is jou pa? Sy pa is ook een bekende wijnmaker, met een grootpel. Ach, daar sit hy. Ja, die jaren stap nou voor ons aan, hè, Leon. Fantastisch. Ek het ook vir jou gedoop. Baie goeie cricketspeler en baie goeie mens. En ek het gesê, ek moet vir jou ook sê, jy het dan my oulike sien, het hy vir jou kom sê. Maar hy is so nederig. Ek het ook moet sê vir jou pa, hy het 'n oulike sien, jy is baie beter as hy. My antwoord is ja vir Jesus. Dankie Nicolaas, salf jou graag in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Baie lief vir jou, hoor. Marlijn Nieuwoud, halleluja. Net ons nie sal weet wat dit beteken. Baie dankie. Ach, maar dankie ook vir jou. Jy is alles so positief. Vrydag aand, ek al begin te dink, tjoe, wat nou, al kom my positieve boodskapies net deur, en positieve boodskapies kom deur. So baie dankie, jy is recht in die woud. Ek dink ons behoort aan mekaar. Dit moet wees. Jy sê nie, dit is nie so nie, maar ergens moet ons aan mekaar behoort, want ek is nie jy, jy is nie ek. Ons is oulike mense nou. Ja. Ach, baie dankie vir jou vriendelijkheid, baie dankie vir jou nice wees. En ek is toch so blij, jy is toegedoop, en ek is toch so blij, dat jy vir ons hier by my is, en rechtig waar, sê vir jou pa maal, baie dankie vir die moeite, al die stress wat jy gehad het, en baie dankie dat jy altijd so nice, vriendelike mens opgewonde by die kamp waar jy is, is altijd spirit, blij so. Ek sal my best probeer, so my antwoord is ook jou. Dankie Marinei, salf jou graag in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. En nou die nuwe naam hoog, baie die vir jou, welkom in die kerk van die Here. Wynand Olivier, Wynand, ek het sy pa het ook belydenis van my, hier by my afgelê, ja, jou pa het jou so gesê, ja, fantasties, waar is jou pa, hier ergens rond, toe maar, en ek, ach, baie dankie vir jou, wat altyd so stil is, op jou plek is, elke sondag aan daar, inbors, idel, dis jy, wie jou mooi gekyk. Ek sê ja vir Jesus. Dis een sterk oudie, geestelik sterk. Salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Alexandro Passerini, ek het 'n heerlike gesprek met jou gehad. Intelligente mens hierdie, wat van alles iets weet. Berese en belese, hy ken die wêreld, hy ken die lewe. En het was so lekker dat jy so eerlik met my was, en het is my so lekker om te sien, jy dink. Jy dink oor die goede. Sê maar net, ja, nie, jy dink. En jy worstel so 'n bietjie met alles. Dus ek ook maar, en baie dankie vir dit, dankie vir jou in die klasfees, en baie dankie vir die voorbeeld wat jy eindelijk vir my gestel het. Toe jy daar uitstap, nou dacht, dink ek, hy weet, dit is eindelijk een voorbeeld vir my. My antwoord is ja. Regte echte Italianer, Alexandro, salf jou graag in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here, baie die vier. Isabella Pellisier, Isabella is ook een larrie, sy is een baie goeie atleet, en sy is een 800 atleet, nee, 800, ja. Isabella, baie dankie vir jou, jylle was een wonderlijke groepie, larrie is altyd saans ook hier by mekaar gewees, altyd jylle so by mekaar, en altyd die vriendelike glimlachie van jou, ach, jy moet nooit verander nie, sal jy altyd so oulik bly. Ja, sê vir dan vir jou paale, ek bedoel rechtig waar, ek sê, jy is verskrikkelijk oulik, en rechtig waar, het was baie, baie lekker om jou by my in die klas te gehad het, en baie dankie dat jullie na my toe gekom het, jylle kon ander plekke na toe gegaan het, maar ek het jylle so, so baie geniet, ek gaan jylle mis volgende jaar, ja, kom al die pad van Grabouw af, en ach, dit is net een feest gewees om vir jou by my te. Dankie Isabella. My antwoord is ja. Dankie Isabella, ek salf jou graag in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Baie lief vir jou, welkom in die kerk van die Here. En hier is jou lipijs. Ek het jou gesê, sê daar lipijs in die kerk, vergeet het vir my gebel, my kom wat soek. En ek het die kerk omgekeer, kon die kruin, en toe koop ek my vaal nieuwe lipijs. Dankie, Becker. Marie Pieters. Hi Marie, baie dankie, dat jy ook vir jou hier by my was. Dankie vir al jou vriendelijkheid, dankie vir jou mooi wees. Dankie vir jou, jy is een baie speciale mens, rechtig waar. Jy is nie, jy maal of jou gesê speciaal. Ja, dat moet jou sê. Ach, dankie dat jy so vriendelik is, en baie dankie dat jy altyd by my was, altyd saam was, altyd loyaal was, en altyd betrokke was, en bly altyd so mooi mens. Sal jy, beloof jy, ek is tevrede.
Ek sê ja vir Jesus. Dankie Marie. Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Baie lief vir jou. En jy's 'n goeie girlsaier. Jy's 'n baie goeie girlsaier. Sê môre in die saal vir die juffrou. Juffrou Becker sê ek is 'n baie goeie girlsaier. Sal jy vir haar sê? Is hy hier? Andre Rousseau. Andre, my groot pel. Ek het sommer pelle met jou geraak. Regtig, baie dankie. En ja, daai geld is my skuld. Ek het erns iets, so moenie worry daaroor nie. Ek sal volle verantwoordelikheid daarvoor vat. En so baie dankie vir al jou lekker gesels en jou lekker vriende wees met my. Baie dankie. Ek waardeer dit hoor. My antwoord is ja. Dankie Andre. Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Baie lief vir jou. Tristan Russell. Ek ken van Bieter bekend as China Cheese. Ek het hierdie WhatsApp gekry van China Cheese, ek weet wie die hel is dit. Ek het 'n Chinese verjaar met belydenisklas en toe kom ek agter maar dis maar net Tristan. Hierdie ou het 'n rekenaar gemaak. As jy enigiets van rekenaars wil weet. Nou die dag op die kamp toe is hy oom se goed totaal deur mekaar hierdie ou net so. As hy by is, worry ek glad nie want ek weet ook nie lekker van die goed af nie. Jy is 'n rekenaar boffin. Nee, maar jy weet van alles af. Ja, jy is. Jy's baie clever. Jy's baie slim. Jy's baie slim. Jy's regtig slim. En jy's 'n mooi mens. En jy's 'n goeie mens. Jy's 'n nederige mens. I say yes to Jesus. Thank you, China. Salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Lief vir jou, hoor. Anke Simonov. Anke Simonov. Anke, jy in die begin van die jaar het jy ingestap en jy was altyd die vriendelikheid van self en jy was altyd so betrokke hier by ons gewees en so getroud, was so lekker om hier te gehad het en dankie ook vir jou mooi glimlag. Wie hoe lekker is dit as mens praat na as respons? Dit was mens lekker saans ek kon praat of ek sê iets en ek sien daar in die oogies gebeur iets, op hy gesiggie gebeur iets. Jy was so meer lewend. Dit beteken baie vir ou wat voorpraat hoor. Vanoggend 'n bietjie gesukkel hier met julle nê, want die kleintjies het 'n bietjie die aandag afgetrek. Dan het ek al harder gepraat. Dankie vir jou. Ek sê ja vir Jesus. Ag so baie dankie. Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Jy's 'n goeie girlsaier, bly altyd so. Lief vir jou. Welkom in die kerk van die Here. Henk Slabber. Denk ek sien sy pa en sy ma sit aan die ander kant. Ek het vir hulle getrou en ou Boeta het die belydenis van geloof afgelê, so ons kom op 'n lang pad. En ag so baie dankie. Jy was ook hier een van die manne wat die meeste getrouse hierdie klas bygewoon het. En baie dankie dat jy altyd met entoesiasme hier na toe gekom het en dankie vir jou mooi kompliment. Jy het eendag my kompliment gegee. Jy gaan dit onthou nie, maar weet vir my geweldig baie beteken. Baie dankie vir jy het 'n wonderlike kind grootgemaak, hoor. Jy het sy oupa was hier in die kerkraad gewees. Is sy oupa nie hier vandag nie? Ja, sy oupa was hier in die kerkraad gewees. Ek gekom was hy oupa op die kerkraad. En ek was nogal bang vir hom want die oom het mos hy het altyd streng gelyk, nê. Ek was versigtig vir hom gewees. Maar dankie dat jy ek is nie bang vir jou nie. Jy's net nice. Baie dankie. Ek sê ja vir Jesus. Dankie Henk, al die pad af van Wellington. Jy's 'n goeie boys hier, hoor. Salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Baie lief vir jou. En hierdie ou se goed is reg. Alles is reg. Hy maak nie 'n fout nie. Lise Marie Slabber. Hierdie jaar was 'n boete hy by my gewees. Appa het die gitaar gespeel daar in die hoek het hy gestaan. Koos, daar sit julle. Appa was ook onderwyser gewees by gym. Sy is in groot gimmie. Jy's 'n ongelooflike sterk leier en baie dankie dat jy so uitstaand vir die Here. Ek praat met al hierdie ou goedes wat aan die gang is. Imagine is jy altyd heel voor om te hoor Becker gaan daar 'n bus. Ek wil dit bywoon. Is hierdie ding nog by my? En dit was baie lekker om vir jou by my in die klas te hê en regtig baie dankie vir al die liefde wat jy vir my gegee het en jy's 'n sterk leier. Jy's 'n mooi mens. Jy's lief vir die Here. Jy is lus vir die koninkryk en as ek na jou kyk dan sien ek die koninkryk van die Here in jou lewe. Dankie vir dit. Jy straal getuienis uit. Met my hele hart sê ek ja vir Jesus. Dankie Lise Marie. Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Baie lief vir jou. Ons kom ook al lank aan nê, hier van voorskoool. Daar by die kinderkerkie. Ja, dis lekker. Daniel Steenkamp. Daniel, wat die mens van hom sien, dit is hy. Daar sien jy. Dankie vir jou integriteit. Dankie vir jou sterk wees.
dankie vir jou karakter wat jy openbaar, en dankie dat jy werklik is. As ek nou vanavond moet 'n leier ouderling gekies het, dan het ek vir jou gekies. Dit sê alles. As ek nou vanavond sê ek het 'n nuwe leier ouderling nodig, was dit jy? So ja gesê, fantasties. Sien, ek weet ek ken my customers. Ek sê ja vir Jesus. Baie dankie Daniel. Ek salf jou graag in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Baie dankie vir jou. Marley Steenkamp? Marley? Jy is net 'n grap, nê? Ja. You're real fun. Ek het sonder vir jou gesien toe jy die klomp vermaak het. Ek het jou staan en kyk. Jy besef. Jy het so snaaks gemaak, snaaks gesigte gesien. En as ek vir jou sien, dan wat ek net lag. Ja, dis nie sorry nie. Dis nice. Dis great. Gaan jy altyd so bly? Jy gaan nie verantwoordelikheidsaanvalle kry dag as jy trou nie. Dis trou materiaal die manne, hoor. Regtig baie dankie. Jy het so lekker by my gekuier en ek het so lekker vir jou gelag en dankie dat jy altyd lag ook vir my foute wat ek maak of vir my stupidheid. Ek lag maar vir myself ook. Dankie man. Nee, jy moet nou daar wees. O, ek sê jou vir Jesus. Daar. Sien jy wat ek bedoel? Ek salf jou graag in die naam van Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Lief jou. Nikola Steinberg. Sorry, ek moet mooi lees daarso. Nikola Alipa daar van Vriendenburg af. Sy is 'n Weskus meisie. Maar draai gous om na die mense toe. Draai gous na die dinge. Soos hy daar lyk, so lyk hy altyd. Smaak jy in jou slaap ook? Sy smaak altyd. Ag, en jy straal altyd so lewensvreugde en 'n lewensgeluk uit. Baie dankie vir dit en moet dit nooit verander nie. Moeder Teresa het gesê, iemand wat glimlag preek sonder om te preek. Jy verstaan? Ja. Ek sê ja vir Jesus. Baie dankie Nicola. Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk. Lief jou. Luan Eis. Luan, ek het vir Bianca gevra om vir jou op die groepie te sit, sê, maar sy wil nie. So, dit is, jy moet met haar gesels oor, dis haar. Jy moet op die groepie kom. Hè? Hey Luan, ek het jou nie geken nie, ek het lief geword vir jou. Jy is 'n oulike ou. Jy lyk vir my stout, maar ons sal nie daarop dieper ingaan nie. Is jy so 'n bietjie? Glad nie. Ek toets iemand as reaksie. Luan, was ek lekker om vir jou in die klas te hê, dankie vir jou vriendelikheid. En dankie dat jy altyd ook so joyful is. Jy lyk altyd vir my of daar, jy's 'n pret mens, nê? Ek love dit. Jy is so. Bly so. Jy's 'n mooi boys hier. Goeie boys hier. Hoe sê mens? Nie maar sê jy maar dit mooi nie. Ek sê ja vir Jesus. Baie dankie Luan. Ag, jy kan maar volgende weer nie klas wees. Sal jy? Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom by die kerk van die Here. Baie lief vir jou, Luan. Armand van den Berg. Armand, ook 'n lekker kriketspeler. Baie lekker kriketspeler en dit was lekker om in die klas te hê. Armand, jy's so stillerig. Hulle sê stille water is diepe grond, is dit jy? Stille water is diepe grond, maar daaronder draai 'n engel rond. Nie die duiwel nie, 'n engel. Dis hy. Pure engel. Ek sê ja vir Jesus. Baie dankie Armand. Lekker om in die klas te gehad het, hoor. Salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk. Lief vir jou en sterkte met daai kriket, jou man van jou, hoor. Bela van 'n Jefer. Bela is volgens jou die hoofmeisie van La Rochelle se koshuis. En Bela is eintlik 'n filmster. Sy is eintlik 'n aktrise in die Afrikaanse rolprent Jagveld. Wat ook op hulle plaas geskiet is, het sy 'n rolletjie gespeel. So 'n klein rolletjie, maar dis die begin van groot rolle. Ja, jy moet regtig, want ek dink jy's nogal goed kan act en perform. Ja. Ag, baie dankie, ek het baie lief geword vir jou en ons het altyd gesels oor baie dinge wat jy vir my uitgevra het. Dankie vir jou vrae, dankie vir jou belangstelling. Dankie dat jy 'n pragtige kind van die Here is, want jy sien werklik die Here in alles in jou lewe. Dit is vir my so mooi as jy altyd vir my sê maar jy het vir die Here gevra om vir jou hier te help. Here gevra om jou daar te help. Sy was ook die eerste prinses by Miss La Rochelle gewees. En dankie dat jy altyd so diep, so dankbaar is vir alles wat met jou gebeur. Dat jy niks vir granted aanvaar nie.
Ach, jy is 'n mooie meisie, bly so. Is dit, ja, o, ek sê 100% ja vir Jesus. Baie dankie, Bella. Ek salf jou graag in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Margo van Amerwe. Margo, ek het ook jou oors getrou. Ja, ek, ja. Margo, baie, dit was baie lekker om die klas te gehad het. Dankie vir jou vriendelijkheid. Dankie vir jou menswees. Dankie dat jy so lewendig is. Jy lyk vir my ook of jy die siel kan wees vir enige party. Is ek reg? Ja, maar is reg. Dit is fantasties. Ja, bly altyd so en wees altyd die prettige mens. Ja. Ek sê jou vir papa God. Dankie, Margo. Ek salf jou graag in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Jy's 'n oulike girls hire, en jy doen vir girls hire goed. Ja, kom stay dit by. Welkom in die kerk van die Here, lief jou. André van der Walt. André is ook 'n goeie cricketspeler. Baie groot cricketspeler. André, dankie vir jou glimlag. Dankie vir jou vreugde. Hy's 'n baie soete ou, hy doen nooit iets verkeerd nie, mense kan dit sommer sien. André, hoekom lag hulle? Ag, maar baie dankie. Ek jou geniet vir jare in die klas en ek weet jy gaan 'n wonderlike toekoms hê. Sterkte met jou cricketloopbaan vorentoe. Okay. En jy's baie slim. Sterkte met die akademie ook, maar ek weet jy het dit nie nodig nie. Ek sê ja vir Jesus. So baie dankie. Salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Ek weet dit is ook. Welkom in die kerk van die Here, baie lief vir jou. Hæ? Anja van Dijk. Anja is ook een girls high en het was so lekker om jou donderdag aan hier te gehad het. Rekosties, mense is eindelijk baie, ja, het was lekker om jou te gehad op donderdag aan. Dit is so speciaal geweest. En dankie vir al die, jou vriendelijkheid, al die belangstelling en ook wat betekent laat gekom en jy het gekom. Jy kon nie altyd nie. Dankie vir bezige programme ingedrukt nog hier alles. Die Heere gaf jou sien daarvoor. Dankie man. Ek glo en daarom is my antwoord definitief ja. So baie dankie, salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Baie welkom. Ah, baie lief vir jou, baie lief vir jou. Mila van Huisteen. Mila. Mila, wat was... Huh? wat lief wil ek sê? Ag Mila, baie dankie. Jy was lekker om jou in die klas te gehad het. Ag, jy is 'n mooi mens en jy is 'n vrolike mens. En ek weet jy is baie lief vir sommige van die manne hierso. Ek gaan hom nie uithaal nie. En ek weet jy kom al 'n lang pad aan en sy is 'n baie goeie swemmer ook. En ja, dankie vir al jou vriendelikheid, dankie vir jou ondersteuning en ek hoop jy het lekker kamp gehad laas naweek. Ek kon sien jy het lekker gekamp. Want dit is lekker as jy altyd so jou ander helfte hier by jou het. Waar sit ons nou vanoggend? Waar sit ek jou glad hier? O, do ander kant kom jy nog. Jou beer kom perd. En baie dankie dat jy 'n ligstraaltjie was in my klas vir jou. Dankie man. Ek sê jou vir Jesus. Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Baie lief jou. Welkom in die kerk van die Here. Renate van Rienen. Jaar is sy die onderhoofmeisie van Jan Kruel skool en julle manne moet vir haar lekker kyk, sy het 'n swart belt in karate. Nou al vir geruime tyd, so sy het dag vir my presies beduidelik wat sy met 'n man maak as hy haar probeer wurg. Want ek het toe vir haar gesê, sien jy kans maar hier kom ek, maar ek meen jy kon sien, die aksie is daar. In die klas te gehad het, regtig, jy was so getrou, jy moet alles so 'n bietjie vroeger gegaan het, maar baie dankie, sê vir pa maar baie dankie vir die moeite en die liefde. En sterkte vir volgende jaar en ja, ons is bang vir jou, maar lief vir jou ook. Ek sê ja vir die Here Jesus. Dankie Renate. Ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. Lief vir jou. Alex van Rooyen. Alex van Rooyen, daar kom die man waarvan ek nou hier gepraat het. Mila. Jy sit ongelukkig, jy kan my nou langs haar gaan sit. Wil jy graag? Ag, jy kan. Ek het jou oor jare baie goed leer ken. Jy was 'n prefek daar in Werda gewees en
Ach, jy is een baie sterk leier. Jy is een baie sterk leier en jy doen goed in jou akademie ook. Ja, hy is een baie intelligente ou en hy het die graad 8 is daar in Werda, dis nou boys, hy is standaard 6, graad 8 koos, het hy 100% onder beheer gehad. Ek kan achterkom, die ouens is versigtig vir jou. Baie lief vir jou, baie sterk leier, het een baie sterk persoonlikheid, mooi karakter, carry on. Ek sê ja vir Jesus. Alex, ek sê vir jou, die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Heer. Martinus van Vieren. Martinus is ook een baie, baie goeie atleet. Hy kon nie verlede daarby gaan kamp nie, want hy moes gaan hardloop, tafel boys, hy baie sterkte met jou loopbaan, atleet, sterk in die 800. En ja, ons kom ook al een lang paadjie aan, jy is maar gebore hier in die gemeente, het ek jou gedoop ook nie? Ek jou gedoop ook. Ek het groen vingers, daar waar ek doop, daar groei dit. Fantasties. Wonderlik, dankie baie. Dankie dat jy so oulike mens is. Ek sê ja vir Papa God. So baie, salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Lief vir jou, welkom in die kerk en bly by my hoor. Allee, daarom het hier bykie, ek gaan die goed omstand. Alexander van Sail. Alexander, was lekker om jou in die klas te gehad het. Jy is jy nou gezond, jy nou beter, dan is jy 100% recht. En dis ook een man die wat van alles en allemaal al weet. Rechtig, ek het my verbaas oor jou algemene kennis, van goede en van dinge. En jy is lief vir motorfiets. Hy is een groot motorfietsraaier, hy is mal oor bikes. Jy moet baie versigtig ry hoor. Jou permanent sit op my gebedslys. Ok, my gebede gaan daar uit publiekies wees rondom my bike wat gemaakt het, die bike nie gaan omval nie. Ach, jy moet mooi kyk na jouself en baie dankie vir al jou liefde en dankie vir jou ondersteuning en jou loyaliteit in die klas. Ek het baie waardeer. Ek weet ook, sê ja vir die Here. Regheid, duidelik, dwarsdeur, baie dankie vir jou. Salf jou graag in naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk, baie lief vir jou. Jandrey Venter. Jandrey, ach, dit was, ek sê het vir so baie, maar elke keer as jy vir my gesien het, dat jy so vriendelik gewees, en jy vir my soveel liefde gegeen, wie ek wat vir jou sê, baie dankie daarvoor. Ek hoop jy is by die huis ook so. En baie keer as jy ouders by my is by die huis so nie, maar ek geloof jy is by die huis so, want dit is jou persoonlikheid. Jy het ongelooflik een mooi, positieve persoonlikheid. En baie dankie vir dit. En baie dankie dat as ek so na jou in die kras gekyk het, nie om jy gesels het nie, maar jy het ons en altyd daai, jou gesig is soos 'n oop boek, wat een mens kan lees. Baie dankie vir dit. Jy het so oop, het jy gehoor iemand gesê, al het gesê, iemand het 'n oop gesig. Jy het 'n oop gesig. Dankie vir dit. Dis 'n groot kompliment. Ek sê ja vir Jesus. Ek salf jou graag in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Welkom in die kerk. Lise Wagenaar. Sy is ook een larrie, en sy is een baie goeie larrie, en ek het jou die naweek eindelijk verskillik baie goed leer ken, alhoewel ek vir jou van kleins af ken. Daar is het maat ek gesien, en daar is het opa ook ergens hier rond ek gesien, daar is het hulle, en is al die van kindig kerk, klein babiekie dag af. Ek weet dat ek jou so lang al ken. Ek heb jou beter as enige boyfriend van jou. Moet nie dat die ons toe, ja, ok, dis is een opstweer, ok, battle, wat ek nou af jou gesê, a boyfriend, battle, slaan hem vir 'n 6, moet jy kyk hoe kom jy terug vir die volgende bal. Ek sê ja vir die Here. Ag, baie, baie lief vir jou, ek salf jou graag in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees, en wees altyd so mooi, jy kan maar nes jou ma raak, want jy het 'n wonderlike ma. Sy smile altyd, ja, kyk daar so. Hy glimlag, ek ken ek. Ja. Welkom in die kerk, baie lief vir jou. Dian Willemse. Dian, ek is baie bly, jy het amper my stil. Waar is nummer 1? Of is nummer 2, wat is dit? Ja? Nee, ek praat vir jou hare. Baie dankie dat jy kan volg. As jy nou, ek weet nie, op skool mag jy nie, maar as jy nou uit die skool uit is, haal jy hem af. Jy het een mooi kop. En een man met een mooi kop het, het die haare nodig nie. En nou dit. Jy lyk baie mooi met die haaste, en ek is mal daar oor. En jy is een baie goeie mens, jy is een wonderlijke mens, jy is vol talent. Jy is vol talent, sporttalent, rechtig, en bou daarop voor. En bou op Jesus, soos ek weet, jy wil en jy kan en jy sal. Ok?
Ek sê ja vir Jesus. So baie dankie vir daai ja. Ek sal dit onthou. Ek sal vir die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk van die Here. De Wet Wolditer. Assy, dit is de wet. Doen alles stylvol, rustig, statig. Jy is een baie, baie goeie mens. En ek gaan wacht verskriklik baie vir jou vir die toekomst. Regtig. Sterk rugby speler, goeie sportman, in eie reg, maar met baie, baie talent. Gebruik dit, ontwikkel dit. Nie met die terugkoeklikheid nie, maar die triomfantlikheid en sê ek kan. Jy gaan ver kom. Jy, met jou persoonlikheid en jou talent, gaan jy baie, baie ver kom. Weet jy wat ek vandag vir jou sê? En een dag, as het so is, dan kom sy, hulle gaan vir my begrawe in die langs die kerk, die waar hy sy presboek is, daar gaan my graf wees. En Fanny leed in langs my, dink hoe ek en Fanny gaan beklei daar so. Maar jy kom staan daar en sê vir my bekker, ek het dit te goed doen. Sal jy? Dan gooi daar so pink blommiekie op my graf. Of as ek jy nu gryp nie, ek is die daan nie, ek lewe. Jy ken my les. Ek sê ja vir Jesus. Ach, so baie dankie vir jou. Ek sal vir jou graag in naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Welkom in die kerk. Ja, en dis dit. Klaar geneem. Het jy mooi gesmaal? Het jy mooi gesmaal? Ok. Afrida, ek wil net, ons is klaar, bykie gaan, soos altyd, maar ek wil net hier vir my span die voor sê, baie vir Wiekus en vir Sigrid, wil ek sê, baie, baie dankie vir die help op die kamp die naweek, dat het saam gaan kamp, en dat het my gehelp met die admin wat daar gedoen moes wees. So, baie dankie Wiekus, elke jaar is jy hier, dankie vir ondersteuning, dankie Sigrid, ook dat jy gepraat aan die ander kant. Baie, baie, baie dankie, ek waardeer regtig julle betrokkenheid. Ek waardeer julle liefde vir die Here, julle liefde vir die tieners, dat julle graag met hulle werk. Kom ons gee vir dit net 'n dankie sê. Lekker, lekker hande klap. En dan Cordia wat in die middel staan, Cordia, baie dankie ook vir hier wees vanoggend. Al hoeveel jare doen jy dit? En so baie dankie vir die naweek op die kamp. Ons kos gemaak en nou weet ek om kos te maak vir 62 tieners, basies vir amper 70 mense is nie altyd maklik nie. En sy doen dit altyd so wat ek wat aan die Cordia hou is dat kos is altyd so mooi, skoon. Het is altijd so mooi voorgesit en het is nie makkelijk om soek om mekaar so baie kos met baie swak geriewe eindelijk aan by die kampterrein. Ek weet sy werk hier met glasvlamme goed is nie, maar baie dankie dat jy vir ons die lekker kos gemaakt het, dat jy dit mooi voorgesit het, al die moeite, die aankoop, ek weet hoe jy dit recht krijg nie, maar Cordia, uit my hart uit kan ek maar net altijd sê, vreselik baie, baie, baie dankie vir al jou liefde, al jou ondersteuning. Die Here sal vir jou seën en dit is nie jou laaste jaar nie, want dan gaan die Here vir jou kom haal. Maar as jy beloof, jy gaan volgende jaar het weer mee doen, ga jy nou lang doen. Cordia, kom ons geef aan een klapje. En dankie ook voor volgende jaar. Dankie ook voor volgende jaar. Baie, baie dankie. En dan wil ek dit gevra, al die ouwers staan op my op. Al die paas en maas staan op my op. Al die paas en die maas. Al die papas en die mamas van die kinders wat hier sit, natuurlijk. Al die paas en die maas van die man, die vrouwens wat nou hier sit. Dit is nou manne en vrouwens. Hulle kan nou trouw en kinders sê. Hulle het nou vandag beleidings afgelei. So hulle is nou groot. Ook aan julle, die paas en die maas, wil ek sê, baie, baie dankie weer eens vir julle hier wees, dankie vir die moeite, julle teenwoordigheid is vir julle kinders baie belangrik, het wys vir julle, julle stel belang, en baie, baie dankie vir die christelike beginsels, wat julle so sy karakters en vorming neergelê het. Ek het met almal van hulle gesprekkie gehad, vir hulle almal gevra, glo jy in Jesus, hoe het gekom dat jy glo in Jesus, om maar te hoor, wat is hulle story, en so baie van hulle het vir my gesê, Bekker, van kleins af ken ek vir Jesus, want my pa en my ma, my pa en my ma, my pa en my ma. So baie, baie dankie dat julle as ouers getrou was aan julle doopbelofte. Daai beloof het, toe hulle gedoop is, ons gaan vir hierdie kind vertel van die Here, baie dankie julle was getrou, en baie dankie dat julle vandag die vrug as ware kon ervaar, toe hulle hier kon staan en hier kon sê ja, op grond van dit, wat God alreeds vir die doop vir hulle gegee het. Baie dankie vir julle voorbeeld, dankie vir julle liefde, dankie vir julle omgeede ondersteuning, en so baie dankie weer eens dat julle werklik vir julle geleer het van Jesus. Kom ons geef pa en ma, een lekker, lekker hande klap. En dan al die oupas en oumas, is die oupas en oumas, waar is die oupas en oumas? Al die oupas en oumas, staan vir ons op, as jy nog kan staan. Sjoe, lekker. Staan vir my hier net die kant toe.
al die opa's en oma's, ach, in die besonder so baie welkom en so dankie dat jullie hier is, ek het klaar gesê, en ook aan jullie as opa's en oma's wil ik sê, baie geluk, en ook baie dankie, want ook jij als opa en oma het een voorbeeld gestel vir jou kind, wat daar was, wat vir my vertel het van een opa, van een oma, wat enthousiastisch was oor die Here en wat hierdie Jesus vlammetjie in hulle harte aangesteek het. So baie dankie vir julle voorbeeld die julle gestel het, dankie vir julle liefde, julle omgee, julle teenwoordigheid vandag hierso, en regtig waar, dit is so lekker om julle hier vandag te hê. En al wat ek vir die opas en die omas vraag, is dat julle vir die kinders sal bid. Maar as die opas, beloof julle vandag, dat julle vir hierdie mense sal bid, sê vir my ja? Nee, ek kan nie hoor nie. Ek kan nie hoor nie. Nee, die opas, het klink soos 'n kar wat sy batterij dood is. Al die opa sê vir my, ja, ek sal bid, ek beloof. Fantasties. En nou, 1, 2, 3, die oma's? Dis klip hard. Baie dankie. Geef opa en oma lekker aan de klapie, net om te sê, baie dankie. Daar sê. En ek wil sommer nou ook al sê, allemaal uit, net hierna, by die kerksaal, dit is so skyns oorkant, julle gaan sommer sien, by die kerksaal is daar verversings, daar is koffie, daar is thee, ek weet nie dat daar alles is nie, maar gaan maak gou daar 'n draaitjie, julle is ouers, opas, oma's, ek weet julle is nou honger, julle het nou lankie gesit, ons gaan nog 'n bietjie besig gou wees, hulle gaan gou die klok lei, en dan gaan hulle nog 'n foto neem, dan regtig deur gaan kerksaal toe, en ietsie daar geniet, en as julle wil foto's neem saam met julle kinders, julle het gesien, daar was 'n ding op die borde gewees, die foto's is alles verniet, hulle kry dit op die ou end as 'n CD, wat hulle verniet kry, gratis kry, so as julle wil foto's neem, daar in my tuin, die oorkant, net die oorkant in die tuin, julle is so baie welkom, julle kan wel 1000 foto's neem, saam met boyfriend, girlfriend, pa, ma, maak nie saak wie is nie. So allemaal vir julle is so baie welkom, en Attie staan in wys en beduie, Attie, wat moet ek sê, moet allemaal nou hulle bankkaarte uithaal as hulle daar uitstap. So vanoggend is daar nie collecte by die deure nie, maar daar is 'n bankkaart flash. Attie. Het ek genoeg gesê, Attie? Ok, so die van julle wat glad nie by die bazaar gaan wees nie, julle kan ook deel word van die bazaar. Baie dankie. Vriende, kom ons staan op. Julle gaan nou hier klaar wees, en dan gaan julle uitgaan, en dan gaan julle onder die klok stap, dis traditie by die kerk, hulle julle die klok, en as die meisies nie kan nie, as dit te swak is, die armpies, dan moet van julle manne vir hulle help, maar dit sal sterk genoeg wees. En dan oor kan na my huis toe, vir 'n groepsfoto, en dan kan julle gaan koffie en thee en, ok. Oom, ons wil net namens almal lief, oom, baie dankie sê vir die ongelooflike jaar. Dankie vir al oom se moeite, oom se liefde en oom se kind wees. Ons waardeer dit regtig en die wyn is vir oom en die blomme is vir oom se vrou. Sy is nou hier na afwesigheid, maar baie dankie. Ag, baie dankie. Baie dankie. Ag, gee my druk. Ag, vriesie. Ag, baie dankie. Dit is druiwesap. Oom Ben, dis druiwesap en 'n special spirit. In 'n special spirit. Baie dankie. Ek waardeer vir al die spirit. Baie het vir gegee. Ag, en ek wil sop vir jou drukkie gee. Baie lief vir jou. Baie dankie. Dankie julle baie hoor. Ek sal dit vir ander gee. En ek net dit neersit want I'm in touch with my feminine side. Hou sit jy die blomme vas? Die foto gaan lyk ek is vreeslik in touch with my feminine side. Dankie. Ach, Kolia, sê jy vir my kop vashou. Dankie, Tannie Susan, dat jy hier is. Tannie Susan, al die pad gekom vir een liedjie. Baie dankie. Kom ons staan op en dan sing ons. Here, Redder, Groot en Magter. Dis 'n gebed. Kom ons maak vandag ons allemaal se gebed. En ons sing hom met oorgawe. In die liefde en genade het U ook ons hand kom vat. Here, Redde, groot en machtig, U oorskou ons lewenspad. In U liefde en genade het U ook ons aankom vat. Heer, U lyding bring bevryding, U het ook my aankom ook my aankom vat.
maar groot en machtig, U het mij ook raak gezien. Ek is feilbaar zwak, toch wil ik U dankbaar dien. Je hebt mij redden, U is Heere, vast kan ik op U vertrouwen. Vast kan ik op U vertrouwen. Leid mij Heer na die bestemming, en U wordt mij opgedragen. Laat mij lief en werk met vreugde, want het zal volharding vragen. Heer, U leiding breng bevrijding, al ons schuld het U gedraag. Al het U gedraag. Ag, ontvang die sien van die Here en gaan dans op die ritme van sy genade. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees bly met elkeen van julle. En die gemeente antwoord deur saam met my te sê: Amen. Amen. Baie dankie. Mooie dag verder, die klok, die foto. Lekker dag verder, celebrate, vier dit ordentlik.